Je weet, ik praat baie keer met mijn klein sientje, hij is nu 12 jaar oud, dan zeg ik van boet, dit en dit en dit en dit, en dan gaan zelfs ons oor man wees. Na die dag zit hij bij mij en sê, pa, weet je wat, ik denk niet meer ek wil een man word, nie. Kan ik niet maar net een laaitie blij nie. En dat is waar, weer. Het is niet makkelijk om een man te wees nie. Het was nooit veronderstellend te wees nie. Die beste getuienis vir die feit dat het niet makkelijk is om man te wees nie, is die volkerk. Het dinsdag aan, Dallas aan, bring die geest van God, een vol kerk, naar hierdie gebouw toe, net sy geest, is daartoe in staat, niemand anders. En daarom is het niet makkelijk om een man te wees, en as ek nou vanavond met julle sekere grepe uit my verlede deel, dan wil ek hê jy moet vrede maak oor een ding, dat as ek kon kies, dan sal ek liever nooit, ooit in my hele leven weer verwys na my verlede. Want is modder. Maar als ik vanavond aan mijn verleden verwijs, is het vir een ding, en dit is om hom te verheerlik, wat het radicaal kon veranderen in mijn leven. Nou, ek het groot geword in een typische Afrikaanse huis, dat is dan van die mannen wat vanmorgen bij die ontbijt was, of wat bij die skole was, maar ek gaan het net in kort met jullie deel, en hier op een baie jong leeftijd, en staat ach, mijn vader verloor, lekker rebel geword, is die enigste oorblijvende kind in die huis, met een saggeaarde moeder, school, verskrikkelijk beginnen geniet, lekker bezigheid in matriek begin, in die einde van matriekjaar besef dat ik zal niet toelaat dat een matriekcertificaat tussen mij en baie geld kom nie en besluit om aan te blijven. Mijn tweede jaar nog beter gedoen in die bezigheid op school, weer besluit, matriekcertificaat gaan nou hier die bezigheid sink in een oomlik, weer geblij. Derde jaar grijp je onderwijsdepartement en ek geloof vandag nog, het moet die maffia wees, want ek meen, elke oud sekere keer zo lang ek daar wil blij of nie, ek meen ek betaal my schoolfonds. En die kom wel eens even mijn pijl, jij is nu klaar. Ik denk vandaag nog eens een paar onderwijzers dat hier drijven was, omdat ik drie keer zoveel als hij verdiende. Nee, dat is niet waar. En toen forceerde hulle mij om al 6 mijn vakken te her. Ik meen forceer. En toen maak ik matriek. Het is belangrijk dat jullie dit geloof. En daarom heb ik vandaag een oneers matriek. 2 jaar voltijds en die 3 jaar bij de muur. En mannen, als gevolg daarvan, ik denk dit was hoofdzakelijk als gevolg daarvan. Ik denk ook als gevolg van die feit dat ik redelijke geleerde meneer in mijn familie heb. En meen die mannen zitten met graden. En hier is zwart skaap my lerbekie. Hy steek ons nou redelijk in die skanne. Toen besluit ik op een baie jong leeftijd dat hoe gauwer ik hulle allemaal wijs, hoe gauwer ik hulle allemaal wijs, dat die enigste graad wat je nodig hebt om een succes te maken van je leven is ruggraad. Hoe beter vir my gezondheid. En toe is daar in my gebore, hier die absolute, bonatuurlijke, fanatische obsessie, om een succes te maken van my leven. Maar succes, vir my was net een ding, geld. Dis al wat succes vir my betekende, baie geld. Je ziet ek het geval van die oudste en die bekendste leen van die Satan, en dit is, kijk my maat as jy is, baie geld, en jy nie met moeilijkheid. Mien, die ou met miljoen, het die probleem. Toe val ek vir die story. 15 jaar gelede, toe vlieg ek weg in die versekeringsbedrijf. Ek meen dat die hoenders achteruit vlieg. 20 ure dag. 11 jaar gelede, toe begin ek my eie makelaars bezigheid. Dit was my levensideaal om my eie bezigheid te heen. 11 jaar gelede, my eie makelaars bezigheid. En toe, 7 jaar geleden, 1 aand, as gevolg van iets wat gebeurde, besluit ik om een balansstaat van mijn leven op te stellen. Die balansstaat van mijn materiële besittings niet, maar een balansstaat van mijn leven. Elke ou kom een of ander tijd op die punt, party ou is te laat. Ik het nou so 'n paar maanden geleden die onaangename recht gehad, wil het niet voorreg noem nie. Om te zien hoe hy sy laatste asem uitblaas, net toe hy die balansstaat wil opstel. Ek het die voorreg gehad, om dit by my volle positieve, as 29-jarige jongman, te kan maak. Nou, balansstaat is een stuk papier met een streep in die middel. Aan die ene kant is een lijst van al jou bates. Aan de rechterkant is een lijst van al jou laste. As jy meer bates het as laste, is jy rijk. As jy meer laste het as bates, dan is je bankrot.
Aan die buitenkant van mijn levensbalans staat, die aan 7 jaar geleden, was daar lekker fancy goedjes. Dat was in de eerste plek iets soos een baie succesvolle makelaarsbezigheid in Pretoria. In die tweede plek was daar die rechte bankbalans. In die derde plek was daar die rechte adres. Pretoria is een adres, afgrijselijk belangrijk. Pelle, sê nie die rechte adres, blij nie, en gaan dobbies blaas. Nie die rechte rade vir jou, niks nie, met eerste adres. Sy het af. Vandag is het baie goedkoper, uit het mis jy huis daar, en nou kan jy net een postbusnummer in die rechte voorstad, hier is jou kop ook al deur. Hulle bou nou extra postkantore in die lekker voorstede. Groot aanvraag vir postbusse. Dit is nie helemaal die waarheid nie, maar as het waar was, dan sou het net so gewees. En by die huis was al die motors wat een man moes hee. Kijk, ek het nog in die tyd gelat waai wat platkarre getel het. Platter beter. Vandag tel een platkar in Pretoria niks meer nie. Vandag is daar net een ding en dit is een Datsun bakkie met baie krap op die kant. Want dit wys jy te Bosveld plaas. Dit is nou die inding in Pretoria. Maar jy laat die doring voor my hier nie so. Weet jy wat jy op die kant van jou bakkie sit nie, maar miskien verander dit hier ook. Verder aan die buitenkant van my balans staat, daai aand 7 jaar gelede was daar kliënte in my makelaarspraktijk, soos ek was die persoonlike versekeringsmakelaar van ons eerste minister. Staatspresident. En 'n groot verskeidenheid van multimiljonair sakemanne in die Witwatersrand in Pretoria. Ek meen, ek dink is lekker indrukwekkend gewees. Vir 'n 29-jarige jong laaitie. En toe kom ons by die laste kant. Toe kom ons by die laste kant van my levensbalans daar. Dan moet ek julle later vertel hoe kom ek baie water drink. Baie persoonlik, maar gaan my julle deel. Dit is eindelijk die ligte, maar dit is nie alles. Die laaste kant van my levensbalans staat, in die eerste plek was daar een lang lys en een menige gebroke verhoudings. Mense wat ek vertrap het in my strewe om die hoogste spoor te bereik. Vir my was een mens, as ek een ou ontmoet, dan sê ek, wie is jy? Wat doen jy? Hoeveel invloed het jy? Hoeveel geld het jy? En hoe lang gaan het vat voor het vir my werk? Daarom het ek baie mense vertrap in my strewe na die hoogste spoor in die lewe. In die tweede plek was daar spierwitgryse moeder, wat elke dag van haar lewe gebid het vir haar jongste seun, wat besig was om te val vir die grootste en die oudste leen van die Satan, namelijk as jy eers baie geld het, gaan jy gelukkig wees. Maar sy het nooit opgehou bid nie. Elke grys haar op my ma se kop het ek haar gegee. Ek is nie trots daarop nie. Ek dank die Here dat sy vandag nog leef, en dat ek saam met haar die oorvloed kan ervaar, wat ons al twee beleef in een persoonlijke verhouding met die Here Jesus Christus. Om my langs toe die kort te snij, aan die laste kant van my balans staat, daai aand was daar aan die derde plek reeds 2 afgehandelde egskeidings. Ek was reeds deur 2 mislukte huwelike. 2 vrouwens, 2 huwelike wat ek vertrap het in my strewe na die hoogste spoor in die sakewêreld. Daarop is ek allermins trots. Hier sit nou manne wat sê, wat? 2 keer geskei, en hy praat oor die huwelik. Ek het so'n briefje gekry hier uit die Boland uit. Kan jy nie kom praat oor die huwelik, as jy 2 keer geskei was, bro? So ek vraag my vir ou, wat 10 keer die springbokspan uit gedrop is, hoe voel het om te speel, bro? Die dag as jy plek kry, dan speel jou hart uit. Nou ek het 7 jaar gelede plek gekry in die huwelik, wat 7 jaar lang werk en ek zo my hart uit, boys. Ek beloof julle. As jy een probleem het met die mense verlede, as my verlede vanavond vir jou een diskwalifikasie is om na my te luister, dan wil ek jou 1 ding onmiddellik afraai, en dis onthou onmiddellik op om hierdie boek te lees. Want ek het 'n studie gemaak oor die manne wat hierdie boek onder inspirasie van die Gees van God geskryf het, sy verledes. Ek meen Jakob se verlede lees ek deers voor my kinders. Gaan lees dit. Petrus, die man het die passe vat. En toe verander die Gees van God alles vir hom, ook in my lewe. Want ek het daai aand op my knieën gegaan en ek het 'n eenvoudige gebedjie gebid en gesê, Here, 1 ding is ek vanaand van 100% oortuig en dit is ek is bankrot. Ek is bankrot voor God. Niks het gebeur.
Maar die volgende dag, nou moet ik jullie misschien net eerst vertellen. So maand, so 3 weken voor dit, het mijn heel beste maatje, hij was al reeds een miljonair, dus ik mijn beste maatje was. Het hij voor mij gebeld en gesê, hij gaan lekker naar een seminar voor topzakmannen. Dus ik van wat voor seminar is dit, Pel? Toen zei hij, een geestelijke seminar. Toen zei ik, paza. Mijn woord aan hem nog was, want daar is niet een highway hemel toe. Je moet samen met mij die no-paadjie loop. Maar hy wou nie hoor nie, toe gaan hy. En toe kom hy terug, my maat, heeltemal ongebalanceerd in sy godsdienst. Ek meen hy sit 'n Bybel boop sy lessenaar. Miljonair. Ek meen ons gaan eet uit, hy bid sommer kliphard in die restaurant vir die kos. Ons sit in die direksie vergadering, hy open met gebed. Ik meen, gossies is ons een persoonlijke zaak, hou my loop, ons meen, gossies op jou mou nie. Dis wat ek gedink. Ek het gedink, hy is helemaal ongebalanceerd. Maar raai bietjie wie ek daai volgende môre, na die aand van my bankrotboedel, raai bietjie wie ek gebel vir 'n afspraak. My ongebalanceerde maatjie. Om 'n lang story kort te maak, daai middag, in sy kantoor in Pretoria, het ek op my knieën gegaan, en een christen geword. Want jy sien, die ouds praat vir my vir stukke ongemaklike vraag. Hulle sê vir my, hoor die Pel, sê my, jy lyk vir my, dis toe 'n ander ou wat hy invoer, 'n sendeling van Johannesburg. Hy sien toe die kans vir my personal. Hy is so lekker aan 'n harakwa sendeling van Johannesburg om my aan te vat. Voer hom in. En hy sê vir my, boetie, jy lyk vir my soos 'n oukie wat precies weet waar jy op pad is in die lewe. Ek sê vas seker meneer, ek weet precies waar gaan ek heen. Wat is jou volgende vraag? Kyk, attack is the best way of defense. En toe gaan vraag die volgende vraag. Hy sê, hoorie my maat, sê my nou eerlik, as jy nou vandag, as jou bus jou daar buite kan trap en jy gaan dood, waar gaan jy dan heen? Waar gaan jy heen as jy dood gaan? Manne, dis nou 'n vieslike, vuil, ongemaklike vraag om vir 'n goeie gawe Christen te vra wat nie weet nie. Want ek meen ek het gedink, en gehoop, en gewens, en geskiem, maar hulle het gesê ek moet weet. Want toe ek sê wat julle waar kry, toe sê hulle in die eienaars handleiding van die mens, die Bybel. 1 Johannes 5 vers 13, want ek begeer dat jy moet weet dat jy die ewige lewe het. En toe word ek 'n Christen hier op my knieën te gaan en die genade van ons Here Jesus Christus aan te neem en om in my beheer van my lewe te plaas as my persoonlike verlosser en saligmaker. En toe kom leef hy in my deur sy Heilige Gees met alles wat sy Gees is. Met die volheid van sy Gees. En toe ek daar uitstap, toe weet ek nou is ek 'n Christen, nie omdat ek so voel nie. Maar omdat hy so sê. Nie omdat ek so voel nie, maar omdat hy so sê in sy woord. En toe gaan bely ek dit. Eers een keer, en toe kan ek nie meer my mond hou nie. Want Paulus sê in Romeine 10 vers 10, jy glo met jou hart tot geregtigheid, maar jy bely met jou mond tot redding. En dit was die begin van die res van my lewe. Nou sit die manne wat sê, toe gaan blaas hy dit nou als deur 'n Christen te word. Men, toe snij al sy hare af, short back and side. Jy trek net die lekker oude suits aan. Al sy broekspijp is 4 duim te kort, lekker army skoene, en hy rij lekker 49 prefect. Nee, dis nie wat my gebeur het nie. Ek het 'n Christen geword, en dit beteken, dat God het my van binnen begin verander, en nadat hy my verlos het vir my ontsettende liefde vir geld, en nadat hy my verlos het van my ontsettende liefde vir mooie motorkarre en motorbikes, het hy my daarna met meer kon vertrou as wat ek ooit voor dit gehad het. En ons gaan later vanaand meer daaroor gesels. Nou wie van julle manne kan vir my sê, wat is die een ding wat ek op daai stadium van my lewe die meeste gevrees het? As julle nou moet raai, wat sê julle sê? Ek meen ek is nou 'n Christen en ek is nou deur 2 egskeidings en ek is nou, my lewe het betekenis gekry. Maar daar is nou een ding waarvoor ek, hey, ek meen nie bietjie bang nie, baie bang was. Wat was dit?
vrouwmense, my maat. Ik meen, het was een kwestie van hit en ran. Voor die son opkom, moest ik ver weg wees. Want een vrouwmens het voor mij te veel gelijk naar trouw. Dat is baie bang voor vrouwmense. En toen maak een maantje van mij voor mij een blind date. Nou, dat is niet een Afrikaanse woord voor blind date, nie vergeet het. Die naaste wat ik nog daar aankom is toe, tannie nou die dag vir my sê, boetie, dis een blinde hoogte. Nou, verseker was het een blinde hoogte, want daar was afgryslike ongeluk hy aand. En ek was in die verkeerde kant van die pad, want ek het een gescheide vrou geslaan. Nie met die hand nie, nie ongeluk. Op die blinde hoogte. Een ma van een dochterkie van 12 en een sientje van 6, en hierdie boerseen was in sy geskiedenis nog nooit te pa nie. Hoe is hy vir ongeluk? Nou weet ek nie of jy het robots hier die perl nie, wat in sekere dorpe in die Transvaal en die Vrystaat hulle die robots uitgehaal, want elke keer is een groen worm vir die beestom op. Maar toe val het my by, jy het nou nie sulke probleme hier. Jy al gevoel, jy rij op een rooie robot af, en jy trap die breek, maar het voel net die klats. Hoe nader jy in die gevaar kom, hoe vinniger gaan jy? Jy al so gevoel, dis ook hy tyd gevoel het, hoe meer ek keer, hoe liever raak ek vir die vrouwmens. En toe ook een dag op met keer, en toe besluit ek en sy, dat ons twee saam, het genoeg rede om te glo, dat God is die skepper van die huwelik. Nie die staatsraad, nie die provinsiale administratie, nie die regering nie, ook nie die kerk nie. God is die skepper van die huwelik. En toe besluit ons om die huwelikspel te speel op die skepper van die huwelikse reels. Ek meen, dis normaal. Kan jullie zelf die Karibeker eindfinaal voorstel op tennisreels? Of die Wimbledonse eindfinaal op rugbyreels? Ek meen, John McEnroe's kop af uit achterste hoek het. Nou zou alleen staan. Chaos! Absolute chaos. Net soveel chaos as wat daar vanaan in 95% van die huwelike in Suid-Afrika is. They trying to play the game on a set of rules which can never work. Hulle eie reels. Die eienaarshandleiding van die mens bevat die reels vir die huwelik. Daarom sê ek, dat wanneer het kom by huweliksverhoudings, is het net Jesus' genade en die Gees van God wat die leermeester is. Maar nou was daar vir ons een probleem. Wat kon ons maak om seker te maak dat ons huwelik steeds toenemend meer oorvloedig word? Doe die Heere dit vir ons op een baie praktische manier gewys. Wie van julle kan van my sê, wat is die skeppingsdoel van een stoel? Te sit. Een ou wat weet. Nou weet julle ook. Wie van julle kan van my sê, wat is die skeppingsdoel van een glas? Ek wys julle en julle weet nog nie. Ek sal weer wys. Om water uit te drink. Wag, ek gee julle moeilike een. Ek het hier baie lekker fancy, baie duur, baie seldsame 18 karaat goue Parker pen. Wie van julle kan vir my sê, wat is die skeppingsdoel van hierdie pen? Die wat? Vir jou buurman te wys. Nee. Kijk, ek is nie die Kaap nie, ek is die Transvaal. Hierdie penne is nie so snaaks in die Transvaal. Daar is hulle helemaal alledaags. Jou buurman weet jou ook een. Om te skryf. Nee, toe nou nie om te skryf nie. Die enigste doel vir hierdie pen, waarvoor ek om gekoop het ten duurste en na baie moeite, is met die uitsluitlike doel om my oor mee te krap. En jy kan sien, hy het die regte dikte. En hy het die regte lengte. Lekker fantastische vasthou plek. En die wonderlijke ding van 18 karaat goud is, ek meen, hy is nooit koud op jou oor nie. Is dit waar? Het maak nie saak of jy in die Transvaal of in die Kaap bly, dit is nie waar. Die skeppingsdoel van hierdie pen, en die waarheid omtrent hierdie pen, is dat een sekere meneer Parker het hierdie pen daar gestel en geskep met die uitsluitlike skepingsdoel om te skryf. En as ek vanavond vir hierdie pen gee om mee te skryf en jy skryf met hom en sê vir my,
wat 'n fantastiese pen. En op daai oomblik word sy skepper, meneer Parker, verheerlik. Wanneer as ek my oorkrap? Nee, as ek kom aanwend vir die doel waarvoor hy gemaak is, namelijk om te skryf. Op daai oomblik word sy skepper, meneer Parker, verheerlik. Nou wat sê julle sê is die skepingsdoel van 'n mens? God, as die skepper van die mens, het vir my en jou, man ek het nie tyd om dit te staaf uit die eienaars handleiding van die mens nie, maar God het vir my en jou, allemaal van ons, geskape met precies dieselfde skepingsdoel. Allemaal. Met precies dieselfde skepingsdoel. As jy daar by die kant in die wêreld kyk, dan sal jy nie sê, dis waar nie, want die een ou leef asof sy skepingsdoel is om geld te maak, en die ander ou leef asof sy skepingsdoel is om Springbok rugby te speel, en die ander ou, elke ou het 'n ander storie. Maar aan die einde van die dag, as jy gaan na die eienaarshandleiding van die mens, dan kom jy agter, dat God het elke een van ons, hierdie kerkgebou, vanaan, geskape, met precies dieselfde skepingsdoel, en dit is, om hom te verheerlik, in alles wat ons doen. Om hom te verheerlik in alles wat ons doen. Ek hou daarvan om te sê om hom te behaag, om hom te plesier. Die beste vir my is nog om hom te laat glimlag op alles wat ons doen. 7 jaar gelede, toe ek en Annetjie besluit om te trou, toe vind ons uit dat Godse definisie, Godse basiese formule vir huweliksgeluk, is 'n man wat uitgevind het wat sy skepingsdoel is, namelijk om God te laat glimlag op alles wat hy doen. En 'n vrou wat uitgevind het wat haar skepingsdoel is, namelijk om God te laat glimlag op alles wat sy doen. Nou, hoe nader hulle doelwit kom, hoe nader kom hulle aan mekaar. Hoe nader jy nou in jou doelwit kom, hoe nader kom jy aan mekaar. En daarom is ons huwelik na 7 jaar baie meer oorvloedig as 7 jaar gelede. Want is normaal. Want is logika, boerseun logika. Dis egter 'n groeiproses, dit gebeur nie oornag nie. Dit was die eerste wonderlike oorwinning wat ek en Annetjie gehad het. Die tweede een was, wat ek graag met julle manne wil deel, is dat saam met ek en sy 7 jaar gelede een ding gedeel, en dit is 'n terrible verlede. 'N verskriklike verlede. Want ons het al twee die ding gedoen, flat out, op die duivelse manier. Alhoewel ons al twee goeie, gawe Christene was. Want ons was besig om godsdienst te beoefen, flat out! Ek was op my kerkraad te ouderling, by die diakenskoene. Ek het nie een hand van my lewe gaan slaap sonder om die Bybel te lees en te bid nie. My 10de tjek het sy gelyke in die gemeente nie geken. Ek was voorsitter van evangelisasiekommissie op daai stadium van een van die grootste evangelisasieorganisasies in Pretoria. Die ander 8 kommissielede was allemaal predikante. Geen refleksie, en ek probeer vir julle sê hoe betrokke was ek in godsdienst. Maar weet julle wat manne, ek was reëlreguit op pad hel toe. Is dit moontlik? Ons gaan nou praat oor die gevaar van godsdienst tussen aanhalingstekens. Ek het 'n verlede gehad om dit te deel. En Annetjie het 'n verlede gehad. En toe ons na die woord van God gaan, toe kom ons agter dat die sleutel tot oorvloed op hierdie vlak is aanvaarding. Aanvaarding, dat ek myself sal aanvaar omdat God my aanvaar het, omdat hy my verlede en my sondes en oortredinge vergewe het, maar nie net vergewe het nie. So ver verwyder het, as wat die ooste verwyder is van die weste, en dis in 'n reguit lyn, en dis ewig. En Annetjie ook. En toe kom ek 'n verskriklike belangrike ding agter, en dit is dat my en jou se standaard vir aanvaarding is werkverrigting. My en jou standaard vir aanvaarding is werkverrigting. God se standaard vir aanvaarding is egter, en ek dank hom daarvoor, genade. As God se standaard vir aanvaarding werkverrigting was, sou nie een van ons aanvaar word nie.
Daarom moet ons standaard voor aanvaarding aanpas na God sin, want Godse genade as standaard voor ervaring word gesetel in Jesus. En as Jesus vir God as Vader goed genoeg is, dan is hy vir my goed genoeg. Nie net in my lewe nie, maar ook in Annetjie se lewe. En as die genade van Jesus gemaak het dat sy vir God aanvaarbaar is, dan maak die genade van Jesus dat sy vir my aanvaarbaar is en ek vir haar. En ons saam voor God. Aanvaarding speel 'n belangrike rol. Hier sit vanaand manne in hierdie kerkgebou wat ernstige huweliksprobleme het, omdat hulle nie kans sien om hulle huweliksmaat te aanvaar nie. Want daar is dalk iets in die verlede. Dalk iets in die baie nabye verlede. Is jou standaard vir aanvaarding nie dalk werkverrigting nie? Terwyl God se standaard vir aanvaarding Jesus is. Genade. Ek dink ons het iets vanaand allemaal hier in gemeen. Daar is een ding wat ons allemaal deel vanaand in hierdie kerkgebouw. Daar is iets wat in allemaal van onze levens op dieselfde tot dieselfde mate teenwoordig is. Wat is dit? Probleme. Hoorie sal die man in hierdie kerkgebouw vanaand wat nie een enkele probleem het, asseblief nou opstaan? Ek meen nie een nie. Wie weet die doel van hierdie oefening? Die doel van hierdie oefening is om vir jou te wys dat die ou wat langs jou sit, dink weer syne is die grootste. Hy dink weer niemand van hierdie ouens verstaan die pel. Ek meen, hulle het nie idee wat sy probleme het ek. Die ou langs jou dink weer syne. Ek wil vanaand vir jou sê dat ek glo dat elke man in hierdie kerkgebou vanaand het precies net so groot probleem as wat God nodig ag om jou aandag te kry. En as hy reeds jou aandag gekry het, het jy vanaand precies net so groot probleem in jou lewe as wat God nodig ag om van jou 'n wenner te maak. Wat jy waar kry, pel? En die eienaars handleiding van die mens, ons het gegaan en ons het 'n studie gaan maak van maksimum manne uit die woord. Begin ons met Abraham, Moses, David, Nehemia, Joshua, Josef, Nuwe Testament, Petrus, Paulus. Toe kom ons achter die skool waarin God geloofsgodsmanne, manne van groot geloof, groot godsmanne vorm, is die skool van probleme. Sê my, sou jy geloof nodig hê as jy nie probleme gehad het nie? Geloof kom tot sy volheid in die hantering van 'n probleem wat jy omskep in 'n geleentheid om God beter te leer ken, want geloof is gesetel en jou kennis van God as die instrument van jou geloof. Nee, ek het iemand vertrou wat jy die ken nie. En daarom wil ek jou vanaand uitdaag, dat jy jou probleem vanaand, jou spesifieke probleem, sal omskep in 'n geleentheid om God beter te leer ken. Iemand het een keer gesê, dat daar was 'n beeldhouwer, wat 'n baie groot opdrag gekry het, om die grootste perd wat nog ooit uit graniet gebeitel is, in 'n opdrag uit te beeld, uit te beitel. En toe aanvaar hy die uitdaging. En toe laat hy hierdie ontsettende berg graniet uit West-Duitsland invoer, en toe lever hulle met 'n huiskraan op sy sypaadjie voor sy atelier af, en die middag staan sy bierman by die draad, en hy sê, hoorie pel, wat gaan jy met hierdie berg maak? Toe sê hy, gaan 'n perd die uitkap. Een perd! En hoe denk jy, gaan jy een perd uit hierdie blok graniet uitkap? Hy sê nie, is baie makkelijk, ek vat net een hamer in die buitel. Hy sê, maar moet nie my intelligentie onderskat nie, ek weet jy gebruik een hamer in die buitel, maar hoe gaan jy maak dat hier net een perd oorblij? Hy sê, oe, dit is baie makkelijk, ek kap net alles af wat nie soos een perd lyk nie. En meen as ek alles afgekap het wat nie soos een perd lyk nie, wat bly oor? Een perd! Ek wil vanavond vir jou sê, en ek aanvaar vir die doeleindes van hierdie seminar tot aan die einde, dat jy is 'n weergebore kind van God. Ek moet, anders kan ek nie die eienaars handleiding van die mens as basis gebruik nie. Want as jy vanaand 'n weergebore kind van God is, my maat, dan is God besig om alles af te kap in jou lewe wat nie soos Jesus lyk nie. Dan is God besig om alles af te kap in jou lewe wat nie soos Jesus lyk nie. En die beitel wat hy kies, is sy saak.
want hy is die beeldhouer. En nou het hy iemand gekies, of iets gekies wat jy nie van hom. Nee, Here, moet nie vir my sê dat dit is hoe jy dit gaan doen nie. Moet nie vir my sê dat jy wil dit gebruik. Hierdie financiële krisis, nee Here, nie dit vir my nie. Hierdie egskeiding, hierdie derde partij in my huwelik, nee Here, nie dit nie. Hy is die beeldhouer, daarom mag hy die buitel kies. En wat meer is, die buitel het nie 'n keuse as hy gekies word. Want God kies wie en wat hy wil. Maar nou is 'n probleem, solank as wat jy teen die buitel in Godse hand rebelleer, dit kan jou baas ook wees. Dit kan jou pos by die werk wees, kan jou collega wees, kan jou predikant wees. Solank as wat ons die buitel in Godse hand kritiseer, vertraag ons die beeldhouproses. En hy kan nie voortgaan. Daarom daag ek jou vanaand uit, broer, aanvaar die buitel wat God gekies het, en laat hy klaar kry met die beeldhouer. Berus vanaand in Godse buitel, dat hy die beeldhouer tot eer van sy naam voltooi. Ek weet, dis nie lekker nie, ek weet, dis seer. Een ander probleem is, ek sien God ook as 'n chirurg, maar hy kies die mes waarmee die operasie in jou lewe wil uitvoer. En solank as wat jy dit in die mes rebelleer, vertraag jy die operasie. Iemand sê die dag vir my, ek en Johan gesels nou die aand in die kar, op pad hier na Hermanus toe, jy weet, dis toch interessant as hy na die woord kyk, en hy ou dink, ek meen die Here, God kon toch lank al hierdie probleme opgelos het, ek meen, hy kon Jesus gestuur het net na Kain en Abel. Nou ek is nie 'n teoloog nie, maar ek en hy het lekker gesels, en weet tot wat die gevolgtrekking door sy kom, dat vir God is 1000 jaar soos 'n dag, en 'n dag soos 1000 jaar, en daarom is het nie vir hom belangrik hoeveel tyd hy spandeer, om vir die mens te wys, dat hy feilbaar is nie. Abraham, 13 jaar, sit hy daar onder die palmbome, hy dink hy is in die beloofde land, is lekker hier. Die Here praat nie een keer in 13 jaar met hom nie, die Here 13 jaar tyd om die oud te leer, hy is heeltemal buiten sy wil. Toe eers met Hagar die mekaar raak, en Ismael gebore word. Hier kan sê, wel, dit is praktiese theologie wat ek nou met julle deel, maar Ismael is die voorvader van Gaddafi. Dit is een feit. Dit is wat Abraham se foutjie ons gekos het. Praktiese theologie, pas op. Die Here het 5000 jaar toegelaat om die mens te wys, dat in sy eie krag is, het dat niks in staat. Moses, David, die groot godsman, koning van Israel, uit wie sy nageslag Jesus gebore sou word, en toe kyk hy deur sy paleisvenster, en hy sien 'n vrou in die stort, Bathsheba. Manne, weet julle wat vir my die wonderlikste ding van die woord? Luister mooi, dat God het nooit geskroom om die mislukking van sy getrouste diensknegte met ons te deel nie. En was het nodig om Abrahamse ongehoorsaamheid in die skrif op te teken? Was het nodig om Moses sy Emeer probleem waar hy met die Egiptenaar doodgetlap het en die einde net voor Kanaan weer gemanifesteer het, was het nodig om dit in die skrif op te teken? Was het nodig om David en Bathsheba se storie op te teken? Josef, Jakob, was het nodig om Petrus se verloning van Jesus in die hanekraai aan te teken? Manne, God kyk na manne, nie in terme van wie hulle is nie, maar in terme van wie hulle kan word. En God kyk ook vanaand na jou, nie in terme van wie jy is nie. Hy kyk vanaand na jou in terme van wie jy kan word, en hy tyd om as chirurg die operasie in jou lewe uit te voer, maar hy kies die mes. En solank as wat jy rebelleer teen die mes wat God gekies het, vertraag jy die operasie. Die ander probleem wat ons mee te doen kry in berading, is die manne soek en narkotiseer. En elke berader wat hulle gaan sien, is aansoek vir narkose. My maat, het jy nie vir my iets, kan jy nie vir my 'n versie gee, of 'n storietjie of iets, van net die pyn, ek meen, net so 'n bietjie kan verlig. Dominik kan saam met my getuig.
Hulle kom in sy studeerkamer. Dominee, maak dit vir my bietjie makliker. Narkotiseer. God opereer nie onder narkose nie. Maak vrede daarmee vanavond. Want lyding, pyn, is deel van die proces. Weet julle wat manne, die Here het toegelaat, ek sê toegelaat, mooi, toegelaat. Manne quote my altyd verkeerd. Die Here het toegelaat, dat ek in die afgelope 2-3 manne, booms, 2 keer, binne die hospitaal, haal ek, bounce in the light. Lekker seer, dis ook nog so baie water drink, die niersteen gehad. Die meneer dat hulle niersteen gehad, is nog lekker spors, dis as een man een baby kry, niersteen. En ek meen die dokter sê net, leen het laag my pijl, leen het laag, ek weet is baie seer as een moore kyk. Ek sê wat jy waar kry my man, wat van vannacht. Jy kan jy inspuit in geen nie, want ons moet sien waar travel die ding. Ek sê nie, ek sê jy vertel waar travel, hy spuit my in. Nee, jy verstaan nie, niks inspuit is vir jou nie. Suffer. Dis nie wat hy gesê, maar dis wat hy bedoel het. En daai nacht, toe ek vir die eerste keer in my leven so seer het, dat ek nie kan asem kry nie. Toe sê ek, Here, wat is die doel van hierdie pyn? Wat is die doel van lyding? Daai nacht het ek oortuig geword van een ding. Dat lyding, selfs die type lyding van een mes wat God kies om operasie, en dis nou een geestelike konnotasie, daai type lyding wat die Here kies, jy weet ons kom tot redding, deur geloof, maar ons begin eers kruisig aan onsself, onder lyding. Jy al gesien as jy swaar kry, hoe vinnig kruisig jy sekere area van jou leven, jy al gesien as een man sy finansies in duie stort, en is seer, serieus. Men elke ou wat bel is pyn. Jy al gesien hoe vinnig jy sy finansies vir die Here. Hoe vinnig kruisig hy sy betrokkenheid in sy finansies. Jy moet daai nag sien hoe vinnig kruisig ek my rentmeesterskap van my liggaam. Dit gebeur onder lyding. Daarom glo ek dat jy elke man vanavond in hierdie kerkgebou het 'n probleem. Dank God daarvoor, want jy het die geleentheid dat God van jou wenner wil maak, want hy kyk nie na jou in termen van wie jy is nie, maar in termen van wie jy kan word, en dit is ongelooflik, as die mens dit verstaan. Jy weet, as manne vanavond hier, wat nie baie daarvan hou, is ek praat van ou Moses, ou Abraham, ou Petrus, met die mannetjies nou recht, heb ek jy godslasterlik. En as selfs manne vanavond hier, wat natuurlijk in die kerkgebou sit, het die probleem met oor die feit dat ons lag in die kerk, tyd vir jou, my ma, in liefde, en nou praat ek in liefde, dat jy moet leer, Jesus het nog nooit in een gebouw geleef. Nog nooit! En die Heilige Gees van God is nie oor gebouwe uitgestort. Jesus leef in die harte van mense, en as jy Jesus nie op een sondag na hierdie kerkgebouw te bring, in jou hart nie is, en hier nie. Die Heer het in sy genade aan hierdie gemeente een prachtige plek van samenkomst gegin, waar hulle as gelowiges saam sy naam kan verheerlik. Maar dis nie waar Jesus leef nie. Hy leef in jou hart. So as jy op kantoor lach, kan jy my hoek lach. As jy in jou sitkamer lach, kan jy my hoek lach. As jy op die golfbaan lach, kan jy my hoek lach. Daarom, manne, is het vir my so opwindend. As ons kyk na die feit, een groot godsman soos Moses, een groot godsman soos Abraham, die manne maak een god van hulle. Ons leef vandag weer in die tyd, waar daar van godsmanne in ons tyd, die Billy Grahams en die Reinhard Bonkes en die Willie Marais, groot ophef gemaakt word. Daar was nog nooit een groot godsman, wat nie groot was vir een rede, namelijk die feit dat een groot God in hom geleef het. Is hy nie die man verheerlik nie? Naarmate een man uit die pad kom, en God in sy leven na vore kom, word hy groot godsman. Dis al. Maar weet jy wat, ons het begin window shopping doen. Want daar is een paar winkelpoppe in Suid-Afrika. En dan hoor hulle, hier is nou een lekker winkeluitstalling hier in die dorp. Kom ons gaan doen een bykie window shopping, dan rik hulle op, dan sit hulle daar. Doen een bykie window shopping, dan gaan hulle huis toe. Wie weet die nadeel van window shopping met een winkelpop? Jy koop niks nie. Verstaan julle wat is die beeld dat ek gebruik? As ons mense in een winkelvenster sit, dan gaan kyk ons net, ons koop nie,
En wat jy hier kry is verniet, en wat jy daar kry is verniet. Jy moet gaan koop, jy moet nie kyk nie. Nie vir die man kyk nie. Moet nie vir die man kyk nie. Kyk na die God wat in hom leef. En daarom, omdat God buiten kan tyd staan, as dit tyd is, hierdie plankie, dan staan God buiten tyd. 1652, Jan van Riebeek, 1984, Louis Malherbe, van Godse dispensatie van tyd is hulle broers. Dat is nie vir hom in 1652, 1984. Dit maak het ek en Moses in Godse oor broers is. Of het jy vanavond vir my rede, hoekom Moses meer speciaal is, as ek voor God. As een verskil, hy het sy probleme omskep in geleenthede. Om God beter te leer ken. Wie, ek het een sienkie. 12 jaar oud, nou soos julle weet, ek meen vooral op een vrijdagmiddag, laat ek om toe om te gaan fliek by die school. Nou kyk pel, as jy my wil helemaal nare, ek meen as jy my wil plat heen, dan moet jy my een fliek kom vertel. Vrijdagavond, kom jy my boet, ek het verlang na jou, sit op my skoot. Papa, kom ek vertel jou hierdie fliek, kom ek sê jou waar het begin, hier kom jy in my hoek. Ek sê, boet, wie waarvoor is ek nou lis? Kyk vir my in die korant, wanneer wys hy fliek, gaan kyk ek om saam jou. Ek weet, ek het die kracht vir die leidtie wat die fliek vertel, dit maak my dood. Nou die ander het weer lekker story daar in die gang. Ek sê van wie wat boet, ek wil net gauw met jou mama iets bespreek. Doe my een gins, vat jou Lego blokkies en dan gaan bou jy vir my iets. Ach papa, wat moet ek vir jou bou? Ek sê wat, bou vir my lekker huis. Raai. En nou keer ek en sy mate eerlik. Hier kom hy terug, manne ek ben die stupidste klein huisie, so lekker vierkantige jokkie. Men, jy kry dan eers nie thuis lang. Een slaapkamer. Een vertrek. Ek sê, hey pel man, wat is fout by jou man? Hy het nie bykie visie nie man. Gaan bou vir my een lekker fancy huis man, een lekker fantastische huis. Ek meen, jy soos een pastorie man, bou vir my een smart huis man. Dis sommer net een private joke. Net een ou verstaan nou, wat is die doel van die gedrag? Dit was nie onsensitief nie, dit was sommer net lekker slags. Right. Weet wat sê hy vir my? Hy draai om en hy sê, papa, ek het een probleem. Sê, wat is jou moeilikheid? Hy sê, ek het nie meer blokkies nie. Wat nou? Ek meen, hy het nie meer blokkies as dit nie. Manne, weet wat het ek myself gevra toe ek in die hospitaal hee? Heren, terwyl ek hier op my rug lê en ek nêrens anders kan kyk as boontoe nie. Sê vir my, wat het Moses en Abraham en Paulus en Petrus wat ek nie het nie? En die Here, ek verstaan dis die Heilige Gees, maar ek is nou voorbij die punt dat ek bely dat die Gees van God leef ook in my. Maar wat maak dat die Petrus vir die man sê, ek het nie vir jou geld nie, maar staan op en gaan huis toe, en hy was verlam van geboorte af. Wat maak dat die Moses in die branders instap en die roosje gaan op? Wat maak dat die Josua by die Jordaan kom wat in vloed is, en hy sê, stap deur, pel. Wat maak dit, Here? En toe kom ek achter, dat elke oomblik in die teenwoordigheid van God, elke kostbare kwaliteit oomblik in die teenwoordigheid van God, soos 5 uur in die morgen, soos 4:30 in die morgen, soos 4 uur in die morgen, soos in die eredienst. Elke so geleentheid word daar blokkies uitgedeel. En Moses en Abraham en Joshua en Paulus en Petrus het een voorsprong op my. Hulle het meer blokkies van God. En daarom is hulle ervaring van God ervaring, baie groter is myn, want hulle kan om baie groter bou in hulle levens. Moses het so baie blokkies gehad, boys. Sy ervaring van God was so groot, dat toe die rooi see die probleem word, toe snap hy die geleentheid, en hy sê, volg my, en hy stap die branders in. Hoeveel tyd stel jy beskikbaar om blokkies te versak? Maar ek is opgewonde dat vir die manne van Suid-Afrika wil ek vanavond iets sê, en dit is dat blokkies word uitgedeel vir al 4:45 in die morgen. Ek glo dat God glimlag op 'n man,
wat sy wekker permanent stel op al 5. Wat hy die bed uitklim, in een stortvat, ek meen klam maak met die bed, klam maak met die nacht, ek krijg nou as jy reel aan die bed. Psalm 23. Hy lak een klein liggie, vrou mens moet nie wakker word. Hoe laat is het nou? Ek die check hier zo. En dan slaap hy pel. Ek jou goeie raad krijg jy, kwaar voor 5, sta op, maak klam in die nacht, klim in die bed uit, trek jou soet aan, hoef jy die das aan te trek. Broek in hem, klaar gestort, geskeer, soek die aangezicht van die Heere, my maat, daar word blokkies uitgedeeld, kwart voor 5 in die morgen met mannen wat klaar gemaakt het in die nacht. Het op een punt gekom, wat ek in begeerte het, net een, en dis om blokkies te heen. Kennis van God, nie kennis van Bijbels, boeken, kennis van God, wie is hy? Jy krijg dit toevallig in die Bijbel. Dit is die manne, een van die onderwerpe op ons brosjure gaan ek nou vooruit behandel en is die rol van spoed en diens. Een van die dinge wat die Here met my gedeel het in die hospitaal is, dit was vir my skok. Want ek meen, hier is ek bezig as 'n sakeman om 90% van my tyd af te staan in die dinge van die Here. 4, 5, partijweke, 6 seminare. En hier kom ek op die idee en die oortuiging dat die Heere vir my sê, jy het so besig geword met die dinge van die Heere, dat jy nie meer besig is met die Heere van die dinge nie. Jy het so besig geword met die dinge van die Heere, dat jy nie meer besig is met die Heere van die dinge nie. Want jy sien, een bediening, dit is hierdie glas en hierdie piering. Ron dan het gesê, service for God is your working out of what God has worked in. Maar ons leef in een tyd waar dienswerk vir Christus, dienswerk vir God, een plaasvervanger is vir gehoorsaamheid. My broer, ek wil hê, jy moet geestelik in jou vrou se lewe inbou. Nee, Here, ek sal nie liever sê wat, ek sal my weer beskikbaar stel as ouderling. Ek sê liever dienswerk vir hulle gehoorsaam is. Ek sê liever nog een komitee dien. O, daar is nog een commissie waarop hulle my nou verkies het by die kerk. Nou het ek 3. God het my oortuig, dat ek moet seminare kanselleer. Hoekom? Hier is my lewe. Die seminar voordat ek in die hospitaal beland het, was die glas leer is dit, baie leer. En ek was bezig om daai onderste gemors, want onder in die glas is die gemors. Uit te pomp op die mat in die Parel, op die mat in Nelspruit, op die mat in Barberton, op die mat in Messina, op die mat in Bloemfontein. En die mense was besig om te kry van wat onder in die glas lê. Toe sê die Here, kom ons maak jou glas vol. Kom ons stop en dan vul ons jou beker. Tot bo, en as sy oorloop, dan is die eerste wat opvang is jou piering. Jou vrou en jou kinders drink dan van die oorvloed van my en jou verhouding, dit wat oorloop. En dis die beste, dis die room wat oorloop. En dan hou ons jou beker vol, en is die piering uiteindelik oorloop, en is nog steeds room. En kry die tafeldoek, dis jou gemeente, jou wijk. En is die tafeldoek, deur trek is, en die room loop nog steeds oor, want onthou, ons gaan nou baie minder seminare hou, maximum 1 week, eindelijk net 2 maand. Dan gaan dat dalk van die tafeldoek af drip, tot in die Parel, op die mat. Gaan dat dalk af drip, tot in Bloemfontein. Maar dan sit room, en nie die robbies vir daar onderleef. Is jy vanavond oor betrokke? Het jy vanavond diens in die koninkryk verruil van gehoorsaam? God wil jou beker vol maak. Kwart voor 5 in die morgen word daar blokkies uitgedeel. Ek sê dit sê wat. Toe die Here in maart maand van hierdie jaar my beste vriend en collega, voltydse collega en selfinsig seminar deur die dood wegneem, het ek hom baie gemis, maar sy grootste gemis in my en sy verhouding was elke oggend kwart voor 5. Want vir die laaste 3,5 jaar het ek en hy mekaar elke morgen kwart voor 5 wakker gebel en met mekaar gesels tot ons seker was, ons is wakker genoeg om blokkies by mekaar te maak.
Ek daag julle manne hier in die Parel uit. Begin 'n gebed, 'n stilte tyd ketting, 'n bel ketting en bel mekaar wakker want in die winter is dit nie maklik nie, bel. En vir as hy wakker afgaan en het reen in die Kaapies soos dis sag. Dan sê die duivel, "Hey, is jy dof? Is jy mal?" En dan het ek altyd die voorreg gehad, ja, miskien is ek mal. Tring, tring. Nee, ek is nie mal nie. Hallo Johnny. As jy ouwe het lus is, ek sal met jou een begin elke oggend 4:45. As jy na hierdie video kyk, ek daag jy uit om met in jou omgewing te begin. Ons het een op oomblik in die kantoor in die gang. Ek dink daar is al 43 manne in die lang ketting. Ons moet dit natuurlijk opbreek, want anders kry jy jou oproep eers 8:30. Nee, dan is die moeilikheid. Dan gebeur wat so baie gebeur met hierdie epidemiese siekte in Suid-Afrika, stilstype. Die vrou mense sê als vertel van stilstype, ons praat met hulle daar oor, dit is nie so groot probleem by julle nie. Die siekte het sy oorsprong, gaan vraag jou vrou vanaan wat stilstype. Maar dit beteken, mense praat nie meer met mekaar nie. En nou toe ek sê 8:30, toe dink ek aan die een huwelik waar het so erg gegaan het met die stilstype, dat hulle net met mekaar gepraat in briefies. En hy skryf die aand van sy vrou een briefie, maak my asseblief 5:30 wakker, ek het 'n vergadering in Johannesburg, zip op haar kussing. 5:30, baie belangrik. 8:45 die oggend skrik hy wakker. Briefie op sy kussing is nou 5:30, staan op. Silent communications. Kijk eens aan wat een man myle opzit, ek jou vertel. Daarom moet ons so versigtig wees, dat dienswerk vir God nie 'n lokval word om gehoorsaamheid te ontduik nie. In die psalms lees ons dat David sê, ek het nie 'n probleem met jou offerande nie. Ek het nie 'n probleem met wat jy offer nie. Psalm 40, Psalm 50, Psalm 37, dink ek, is ook uitgesproke daaroor. Ek het nie 'n probleem met jou offers nie. Maar die offer wat ek vra, is dankbaarheid in die een psalm. Die ander een is gehoorsaamheid. Dit is die offers wat God vra. Man, ek wil ietsie sê omtrent sukses, net kortliks. Omdat baie manne dink dat sukses is baie geld. Ons gaan nou oor geld praat, en daarom gaan ek nie nou daaroor uitwy nie. Maar sukses in die koninkryk van God het die volgende definisie. Sukses is die voortgesette bereiking van die ideaal om die mens te word wat God wil hê moet wees. Luister mooi. Sukses is die voortgesette bereiking van die ideaal om die mens te word wat God wil hê moet wees. Julle sal hoor ek sê voortgesette bereiking. Met ander woorde, dis 'n groeiproses. Dis nie 'n oornag ding. Maar maak seker dat jy groei, want iets wat ophou groei gaan dood. En iets wat dood gegaan het verrot en iets wat verrot begin stink. Ook mense. Ons moet groei. Die hele tyd. Manne, hierdie lewe is nie 'n kleuterrepetisie. Baie manne leef daar buitekant in die Parel, en in die Bolo, en in die hele wêreld, asof hierdie lewe 'n kleuterrepetisie is, 'n dress rehearsal. Hulle is besig om te oefen vir wat nog kom. My maat, ek het nuus vir jou, hierdie is die regte konsert. Die gordyne is oop, en die wêreld kyk vir jou. Hierdie is nie 'n kleuterrepetisie. Hier is besig om te oefen nie. Elke dag van jou lewe is verby. En daarom spaar jouself baie leens. Want die eienaarshandleiding van die mens, die Bybel sê in Johannes 10 vers 10, die dief het gekom om te steel en te slag en tot niet te maak. Wie is die dief? Die duivel. Alles wat hy sê is lieg. Hoe steel hy jou? Ek meen hy reel een paar lappe. Lappe is geld. Ek meen hy maak seker dat jy bietjie baie kry. Dan steel hy jou, want jy verloor alle visie. Jy kyk nie meer vir jou vrou en kinders nie, vir niemand nie, jy is nou net agter die lappe aan. Jy is gesteel. Skriftuurlik, wat is stap nommer 2? Hy gaan jou slag.
skriftuurlik, wat is stap nummer 3? Hy geeft het niet maak. Hy geeft het niet maak. Man, ek het 2 vrouwens, dank God geen kinders, vertrouw, omdat ek vir die leen geval het. En toe ek die hoogste sport van die leer na sukses bereik, toe vind ek uit, hy het al die tyd in die verkeerde muur gelê. Is dit al die tyd 'n lieg story? Sukses, volgens Godse definisie, is die voortgesette bereiking van die ideaal om die man te word wat God wil hê moet wees. Manne, is jy vanaand besig om jou eie plan vir jou lewe ten uitvoer te bring? Nie jy nou lekker skiem uitgewerk, ek meen. Sê nou maar net die plan werk, want hy is gewaarborg om te misluk. Wat jy waar kry, Julle sien manne, ek glo dat God het jou lief en hy het 'n volmaakte plan vir jou lewe. En daar's net een manier waarop jy 'n mislukking van jou lewe moontlik kan maak en dit is jy moet hard en toegewyd werk aan 'n alternatiewe plan vir jou lewe as die een wat God reeds vir hom het. Want die dag toe ek inskakel by God se plan vir my lewe, toe begin die oorvloed. Hoekom? Want dieselfde Johannes 10 vers 10 sê, Jesus sê, ek het gekom dat jy lewe moet hê en dit in oorvloed. Is jou lewe vanaand oorvloedig? As jou antwoord nee is, vra ek jou, check vanaand die bron van jou oorvloed. Wat is vanaand die bron van jou blydskap? Is dit geld? Dis hoekom dit nie oorvloedig is. Is dit 'n vroumens? Dis hoekom dit nie oorvloedig is. Is dit posisie? Dis hoekom dit nie oorvloedig is. Jesus sê, ek het gekom dat jy lewe kan hê en dit in oorvloed. Jesus is die enigste bron van oorvloed. Hy is die plak, maar jy moet jou lewe in prop. En as jy eers begin wegdwaal van hy prop af, dan trek die plak uit en jy kom het nie eers achter nie. En jy is krachteloos, jy is weerloos. Want die duivel is besig om jy al verder van die kragprop af weg te lok. Ek wil iets sê oor geld. En dan gaan ons iets sê oor beroep en dan gaan ons bietjie rus en dan gaan ons lekker oor die huwelik kuier. Kan ek iets sê oor geld? Net omdat geld relevant is vandag. Baie manne sê, ja, maar sê nou net, ek word 'n Christen en die Here vat al my geld weg. Sê nou maar net, die Here roep my en ek word, en roep my om 'n sendeling in Indië te word. Baie ouens sê dit altyd vir my. Hoor jy, ek sê dit altyd vir ouens, vir my sê nou maar net, die Here stuur my Indië toe, dan sê ek graag vir hom. Jy weet, ek het agtergekom, die Here roep net ouens Indië toe, wat 'n visie het vir Indië. Ouens soos jy. Men gebruik my in Suid-Afrika, want ek het net 'n visie vir Suid-Afrika. Maar ouens as jy wat 'n visie het vir Indië, gebruik ek graag in Indië. Zip, net daar kry jy 'n visie vir sy ryk. Dis die vinnigste wat jy ou genees vir 'n vrees vir Indië. Ek meen, hy het 'n fenomenale visie nou vir sy straatblok. En wat meer is, hy's beskikbaar. Geld. Nie een vers in die eienaarshandleiding van die mens, wat ek nog kon op afkom, is uitgesproke teen geld nie. Not one. Maar hierdie woord is wel baie uitgesproke teenoor die liefde vir geld. Die liefde vir geld. Manne, ek maak 'n lekker radikale stelling in hierdie seminar. Baie manne hou nie daarvan. Skoen jou pas, trek hom aan. Ek glo dat elke weergebore kind van God in hierdie kerkgebou vanaand het presies net soveel geld as wat God hom mee kan vertrou. Ek meen, ek is 'n vader. Ek is 'n vader. En ek het 'n seun. Maar my seun is 12. En ek betaal hom R2 'n week sakgeld. Ek hou hierdie ouetjie dop. Sy rentmeesterskap van daai R2 is fenomenaal. Ek meen, hy gooi 20 sent in die kerk. Tiende, elke week. Elke vrijdagmiddag koop hy vir mama 'n angelier. 50 cent, 5 cent belasting. Nou is daar 75 cent weg. Hy spaar 50 cent 'n week, R1.25. Daar bly 75 cent 'n week oor. En dit hanteer hy met baie versigtigheid. Koop vir sy sussie ook lekker goed. Ek sê vir Annetjie, hierdie ouetjie se rentmeesterskap van sy R2 is fenomenaal. Ek voel ek kan hom met meer as 2 keer soveel vertrou. En ek roep hom in en ek sê, Boet, weet jy wat, ek wil vir jou sê, omdat ek lief is vir jou,
En jy my regtig laat glimlag op jou rentmeesterskap van jou sakgeld, wil ek dit verhoog na R5 toe. Sjoe, papa, baie dankie. Dis hier jou eerste R5. Kom die volgende middag by die huis. Ek meen, Pel, nie een Fortse Herra matchbox nie, 4. 4 matchbox Fortse Herras langs mekaar. Die ergste van alles, hulle is dieselfde kleur, hulle lyk identies. Ek sê, hoor jou boet, sê my net, wat gaan nou hier aan? Hy sê, pa, tot gister was ek 'n bestuurder in Team Ford. Vandag is ek die eienaar. Ek is nou Team Ford. Ek sê, wel, Team Ford, ek het niets vir jou. Ek sny jou sponsorship net hier af. Want jou moeilikheid is iets mal. My pa is vreed. Hy is een tiran. Ek is lus en loop weg van die huis af. Nee, hy het jou lief. Jy sien ek in hy laat jy beloof dat alles wat hy van my vraag, sal ek vir hom gee, net soos die woord. Toe kyk jy nou een aan televisie, toe kom jy na die kamer en hy sê, papa, ek wil iets met jou deel. Sê my, staan hy deel nog, dat jy my alles gee wat ek vir jou vraag. Natuurlijk, my sien, ek is lief vir jou. Right. Pa. Ek soek 'n 375 Magnum. Revolver. Sê, boe, dis interessant. 12 jaar oud, sê vir my, waar het jy die visie gekry? Hey pa, ek het nou gesien op die TV. Ek meen, hy uittrek, hy sneller. Nonne was haar ou met een lekker mooi baard. Lekker aantrekkelijke ou. Ek meen, hy skiet hom net hier onder die mangels. Weg! Hy het nou nie meer een kop nie, dat. En dis net die ding wat ek nodig het, as hy Christoffel hier boe in die straat met sy mal maak. Ek meen, ek blaas die kop af, ok? Ek sê, wel boet, ek het jou beloof, ek gee jou alles wat jy vraag, en daarom beloof ek jou, getrou volgens my belofte, jou Magnum sal jy kry, beloof jou. Ok? Hier so lang vir jou een waterpistool. Wys vir my dat jy kan een goeie rentmeester wees van hierdie waterpistool, dan gee ek jou een windbuks. Dan wys jy vir my, jy kan een goeie rentmeester van jou windbuks wees, dan gee ek jou .22, en as jy een goeie rentmeester is van jou .22, dan kry jy jou 375 Magnum. Maar my boeta, ek het jou te lief, jy is my seun, om jou nou een Magnum te gee, want jy gaan jou breins uitblaas. Maak dit sin? Vir my is die aardse vader, hoeveel te meer ons hemelse vader, hoeveel keer vraag ons om nie vir dinge wat ons gaan vernietig nie, om ons selfsugtige begeertes te bevredig. Het ander nie vir julle manne. Die ander nie wat ek vir julle het, jy gaan net maai wat jy saai hoor. En men pel, jy kan nie uithaal wat jy nie ingesit het. Men dis die woord, Napoleon Hill, in Think and Grow Rich, dink hy het uitgevind. Our rewards in life are always in exact proportion to our contributions. Hy het in die Bybel gesteel. Wat jy saai, sal jy maai. Hy loop Think and Grow Rich, is een baie oulike boek, is die beste sekulaire boek wat ooit oor sukses geskryf het, as net een probleem met om hy lieg. Ek het die boek gememoriseer. Ek het hom op Toastmasters en sakekamerfunksies uit my kop uit voorgedra. Think and Grow Rich. En hy ook eens gaan my seker nog een dag so'n bietjie aanvat. Ek gaan ook een oproep van een prokureerkie in Amerika kry, omdat ek op video's en op bande sê hulle lieg. Hy my eers bewys, hulle lieg nie. Dan gaan ek kopseer wees, want ek weet tenminste van 9 ouwens, die 9 hoofkarakters van Think and Grow Rich, wie sy autobiografie daarin verduidelik word, en as jy die suksesresep aanwend, dan gaan jy ook so suksesvol word. Ek meen, Charles Schwab is die hoofkarakter, ek meen, hy rijd die brander, United States Steel, big time. En toe kom ek nou die dag af, op die laaste hoofstuk van die boek, wat nooit gepubliseer is, die deel wat die beste deel van die story vertel, en ek gaan het vir julle nou voorlees. In 1923, a very important meeting was held at the Edgewater Beach Hotel in Chicago. In attendance were 9 of the world's most successful financiers. Those present were the president of the largest independent steel company, the president of the largest utility company, the president of the largest gas company, the greatest wheat speculator ever, the president of the New York Stock Exchange, a member of the president's cabinet, the greatest stockbroker ever, the head of the world's greatest monopoly, and the president of the Bank of International Settlements. Surely,
We must admit that here was gathered a group of the world's most successful men. At least men who had found the secret of making money. 25 years later, let's see where these men were. Dis nou 'n bietjie verby die einde van die boek, hoor. The president of the largest independent steel company, Charles Schwab, die hoofkarakter van die boek, died bankrupt and lived on borrowed money for the last 5 years before his death. The president of the largest utility company, Samuel Insull, died a fugitive from justice and penniless in a foreign land. The president of the largest gas company, Howard Hobson, went insane. The greatest wheat speculator ever, Arthur Cotton, died abroad, insolvent. The president of the New York Stock Exchange, Richard Whitney, was released from Sing Sing Penitentiary. The member of the president's cabinet, Albert Fall, was pardoned from prison so he could die at home. The greatest bear on Wall Street ever, Jesse Livermore, died a suicide. The head of the greatest monopoly, Ivan Kruger, died a suicide. The president of the Bank of International Settlements, Leon Fraser, died a suicide. All of these men learned well the art of making a living, but not one of them learned how to live. Dis feite. Dis alleen. Dis alleen. Geld was in al die 9 gevalle die instrument waarmee Satan hom gesteel het. En toe slag hy hom. En toe getrou volgens die woord, maak hy hom tot niet, vernietig hom. En daar is die bewys. As jy voor die staat wil, hy maak een graf vir. Maar as niks verkeerd met geld nie, vraag jouself af, met hoeveel geld kan God jou vertrou? Ek het ouds vir my kom werk het, en ek sien die mannetjie van iemand anders die wêreld werk is vir my nie. En toe hy so rukkie van my werk, sê vir my, maat, is my interessant, wat maak jou so fanaties om nou jy vir my te werk? Louis, ek het myself een doelwit gestel, Pel, en dit is ek gaan 'n motor ry soos joune. Dis interessant. Val my nou net by, ek moet gou stad toe gaan, geef my gou 'n lift. Raai, kos raai. Klim in die kar, geef, dis nie, chips pakkies nie, coke bottles. Ek sê, wow, ons gaan die stad doen, sommer een grapje. Net vir jy sê, maat, dis vir my vreemd, as kind van God, wat God jou met die skedonk vertrou. Kijk hoe lyk hy. Jy wil een fancy motor ry, maar hoe lyk jou rentmeesterskap van die een wat jy nou het? Hoe lyk jou begroting, Pel? Jy wil 10 keer jou salaris verdien. Hoe lyk die een wat jy op die oomblik? Hoe lyk jou rentmeesterskap van jou huidige salaris? Kan God jou met 'n verhoging vertrou? Met hoeveel, my maat, vanavond, in hierdie kerkgebou, jy en ek, wat op hierdie video kyk, met hoeveel kan God jou vertrou? Want God se benadering tot geld is op die gebied van rentmeesterskap. En my manne, kom ons wees eerlik, Abraham was een van die rykste ouers wat ooit was. Die Bybel sê so, gaan lees Genesis, hier van Genesis 15, 16, tot Genesis 24, 25. Sy sê, Isaac, baie welgesteld. Salomo was een van die rykste ouers wat ooit geleef het. In die Nuwe Testament, Barnabas, eiendomsman van Jerusalem, lees ons van, selfs manne wat Paulus bygebly het in die huis, vooraanstaande welgestelde sakemanne, maar wat is die story? Hoekom word daar nie van hulle geld geskryf nie? Want hulle geld het nooit tussen hulle en God gekom nie. Maar hoeveel kan God jou vertrou? Hou, bel my kraan, daar uit die platlandse dorp uit. Hy is amper een miljonair, die oom, hy het een Christen geword, en hy kan nie, hy weet nie of die Here wil, hy moet een van hierdie nuwe platkarre koop. 180.000 rand. Hy bid nou al 6 maande daaroor, en hy kry nie leiding. Ek sê, jy bid oor iets wat niemand in die hemel weet waarvan jy praat. Ek meen, hy bid oor die model en die kleer en die soort seats en die wireless en alles. Ek sê, my maat, kan jy die ding bekostig? Verseker. Ek sê, wie wanneer kom die type motor in die hemel ter sprake, as dit 'n uitwerking het op die gesindheid van jou hart? Nie voor die tyd nie. Godse verhouding met ons is gesetel in die gesindheid van ons hart. As jy 'n Ferrari ry, of jy ry 'n 49 Prefect, tree daar 'n verskil in die gesindheid van jou hart.
En dan kan God jou nie met 'n Ferrari vertrou nie. Ek meen, verander jy, met die 49 prefix tyd met die robot. Hey Piet, hallo Koos, hallo Tannie, môre Dominee. Nou is jy die Ferrari. Zik, rijd het toe, air conditioning, wireless. Maar nou kom het in die hemel, wat gaan met die houkie aan? Hy is altyd 'n vriendelike houkie. Nie is die ding wat hy in rij, vat hem weg. Is dit moontlik? Ek sê, vraag die ouds vir een dag, gaat jy net met die platkar kan huis toe rij, dan kyk jy vir jou bierman nog net so groot soos gister, dan koop jy hom. Maar as jy eers die garage deur toemaak voor die uitklim, dan moet jy pas af. Maar ons kan nog vir ure praat oor geld in die koninkryk, motors, plase. Maar het gaan om rentmeesterskap. Wat is die rentmeesterskap wat jy gee van die ding, van jou geld? Ek gaan afsluit deur iets te sê oor ons beroep. My vrou sê, ek moet nie sê, ons gaan afsluit nie, want ek lieg, maar gaan. Ek bedoel, ek gaan afsluit. Iets sê omtrent jou beroep. Ek wil net dit sê wat van jou beroep. En dit is, daar is 'n paar vrae. Omtrent 'n man se beroep wat jy jouself moet vra. En die eerste een, wel die belangrikste ding wat ek vanaand vir jou wil sê, as jy ongelukkig is in jou werk, is of God wil jou verander, of hy wil jou werk verander. Of die Here wil jou verander, of hy wil jou werk verander. 99% van die tyd wil hy jou verander. Ja, maar ek lyk nie die baas van my nie. En hy maak my siek, man. Hou pik op my, man. Ek meen, hy ou sal my nooit bevordering gee nie. Ek meen, hy ou se blokkasie, my toekoms is heeltemal, ek meen. Is hy dalk die beitel wat God gekies het om jou trots gewas mee uit te kap? Hy wil of jou verander of hy wil jou werk verander. Vra jouself 'n paar vrae. Is jy in jou werk deur toeval, 'n advertensie, of omdat God jou geroep het? Nee, maar jy verstaan nie, ek is nie dominee nie, so ek nie sendeling, ek is architek. Nee, ek verstaan jou, reel maar reg, God roep vandag architekte. Sit Johan Beekes, hier sit dokters vanaan, hier sit tandartse, sit chirurge, sit advokate wat voltyds in diens is van die Here. Hoe bedoel jy nou? Ek is 'n versekeringsmakelaar voltyds in diens van God, maar God gebruik my besigheid om my te finansier in my bediening. Hoe's daai? Manne, Jesus is terug op straat waar hy was voor sy hemelvaart. Hy's terug in die markplein. Dis al wat vir my sê hy kom terug. Want hy leef in die harte van argitekte, hy leef in die harte van dokters, hy leef in die harte van makelaars en hy leef in die harte van prokureurs. Vandag in Pretoria is die egskeidingssyfer vir die eerste keer in die geskiedenis besig om te daal. Weet julle hoekom? Jesus leef in die harte van prokureurs in Pretoria by die honderde. Daar's 'n herlewing in die balie. Mien, nou kom my ouetjie en hy gaan 'n lekker prokureur sien, hy is nou dik vir sy vrou. Zip, loop hy hom vas in die Here Jesus. Sy huwelik is gered. Kan ek 'n kans vat? Die manne in hierdie gehoor. Ek gaan nou 'n groot kans vat in die geloof. Hande op, hoeveel van julle in hierdie kerkgebou vanaand is hier? Op uitnodiging of aandrang van 'n professionele man, asseblief. Steek net julle hande op. Wie van julle is genooi deur 'n man in die alledaagse lewe en nie deur 'n sendeling of iemand anders? Kan ek net hande sien? Kom ons wees eerlik, ons doen 'n oefening. Wil ek daai pel? Sendelinge! In voltydse diens van die Here. Dokters, prokureurs, besigheidsmanne. Jesus is terug op straat. Die wêreld had dit. Die wêreld was baie, baie meer tevrede in die jare toe ons Jesus in hierdie kerk toegesluit het op 'n Sondagaand, 8:30. Daar was so tyd. Sondagaand, 8:30, sluit die koster, dan laat wy ons vir die hele week. Dit is verby. Jesus is nou op straat, want hy leef in die harte van alledaagse mense. Hy leef in die harte van alledaagse mense. In die wêreld en niks daarvan nie. Vra jouself die vraag, vir wie werk ek? Werk jy vir 'n baas of werk jy vir die Here? Dit is baie lekkerder om vir die Here te werk as vir 'n baas. Want jy kan volgens jou skepingsdoel werk, naamlik om God te laat glimlag op alles wat jy doen. En dan weet jy, niks kan met jou gebeur sonder hy dit toelaat nie. Dit is belangrik om jouself 'n paar vrae omtrent jou beroep te vra. Ten opsigte van jou verhouding met God. Wil hy jou dalk roep om te gebruik daar waar jy is, as bestuurder van 'n tak? Want die invloed van bo af onder toe is baie vinniger as van onder af boontoe. Meld aan vir voltydse diens in jou huidige professie en laat die Here jou finansier deur die salaris wat jy verdien.
Dis 'n verskriklike, fantastiese, opwindende ervaring. Wat maak 'n groot man van God? Is die laaste punt wat ek maak voordat ons breek. As ek kyk na 'n man soos Dawid, en ek sien hom in die dal afstap na Goliat toe, dan sien ek in die eerste plek is dit getrouheid in die klein dingetjies. Getrouheid in die klein dingetjies. Hy het nie vir sy broers as bode opgetree voor hy 'n plaasvervangende skaapwagter aangestel het nie. Getrouheid in die klein dingetjies. Ek sien 'n ander eienskap in hom. 'N onwrikbare geloof in God, nie in die omstandighede nie. 'N begeerte om God se eer ten alle tye te herstel. Toe hy daai reus tegemoet loop, toe weet hy daai ou is 10 voet 6 pel. Ek meen hy het nie sy oë toe gekyk nie. Meen hy ou se swaard was langer as hy. Onwrikbare geloof in God, en daai reus het sy God se eer gekrenk en hy sou dit herstel. Haar ander eienskap van hom was, hy het nie die omstandighede toegelaat om hom te oorweldig nie. Sy vertroue was in God. Die omstandighede het hy besef, God is groter as al omstandighede. Manne, wat vir my interessantste is, die werk wat hy vir homself opgedra het om God se eer te herstel, het hy klaar gemaak. Helemaal. Sonder enige risiko dat hy iets verkeerd kan loop. Hy meen die woord sê, dat Goliat het geval met 'n klip in sy voorkop. Hoeveel ou sien julle in die perde rondloop met klip in hulle voorkoppe? Ek meen pel as 'n ou klip in sy voorkop is dood. Nou hoekom sou Dawid nog sy swaard uittrek, bo op hom spring en sy kop afkap? Want hy het die werk klaar gemaak. Sonder 'n gaping vir die vyand om voordeel te trek. Dis eienskappe wat vir my en jou groot manne van God kan maak. Ek wil hê ons moet in die tweede helfte konsentreer op dit wat ek glo die mees opwindendste ervaring is by verre wat God aan die man toevertrou het. En wat kan dit wees? 'N Porsche? Nee, 'n vrou. Ken jy dit glo? Die enkel mees opwindendste ervaring wat God aan die mens toevertrou het, is in my opinie die huwelik. En as ek met julle praat oor die huwelik, wil ek hê dat julle moet verstaan dat die oorsprong van my oortuiging is persoonlike ervaring. Ek gaan vanaand die deure van my huis vir julle oopmaak en dis persoonlik. Maar omdat dit 'n persoonlike getuienis is en ek wil dit beklemtoon, hoef jy dit nie te glo as jy nie wil nie. Maar omdat ek jou daai vryheid gee, gun ek myself die vryheid om te sê wat ek wil. En dis belangrik. Ons praat oor die huwelik, is die enkel mees opwindendste ervaring wat God aan die mens toe vertrou het. Ek glo egter dat 'n man en 'n vrou verskil van mekaar. 'N Man is byvoorbeeld 'n logiese wese terwyl 'n vrou lekker emosioneel is. En daarom het 'n man miskien langer 'n worstelstryd met iets soos godsdiens. Want die logika in godsdiens bots altyd. Terwyl die emosie in godsdiens speel baie keer saam. Daarby bedoel daar is 'n verbinding. 'N Man kan byvoorbeeld vir 'n uur lank by die heining staan en gesels met sy buurman oor iets soos sy grassnyer, oor die motor, in die raam, in die bak, in die lemme, en hoe hy sny. 'N uur. Dan kom hy in die huis, sê sy vrou, sny vir ons asseblief die vleis. En as hy die eerste stuk so afsny, dan sê sy vrou, dan sê vir sy vrou, dis vir my interessant, waar het jy die vleis gekry? En sy sê, hoekom, wat is verkeerd daarmee? Emosionele wese. Terwyl ons is lekker logies, ek meen, ek wil net weet, waar kom hierdie lekker vleis vandaan? Ek meen, ek wil nie hofsaak maak nie. Ons verskil van mekaar. Ek het nou gisteraand vir die vrouens mooi verduidelik, wie van julle se vrouens het gisteraand vir jou kom sê, hoorie, ek het maar besluit om lief te word vir die laaitie in jou ok. Ons het vir hulle verduidelik, dat die man vat so 'n bietjie langer om groot te word. Ek meen, hy speel met poppe en karretjies baie keer dat hy doodgaan. Poppe word net lewendig en die motors ry hy in. Maar om een van groot word is daar nie altyd sprake. Die manne, ek speel golf saam met ouens wat 65 is. Direkteur van 70 maatskappye, multimiljonair. Hy is nog net so laaitie soos hy was toe hy 14 jaar oud was. Want hy kan net praat van vroumense en karre en geld. Dit is tragies. Hy het nooit gegroei as 'n man nie. En ek
is die eerste ou wat belei ek meen dat ek man sukkel bietjie om vinnig groot te word. En val as die omstandighede dit toelaat, is dit mos lekker om my laaitie te laat uitkom. Want in elke man lewe is so lekker laaitie. Dis 'n jong oukie. Wonder of ek julle moet vertel hoe dit met my in die hospitaal gegaan het. Dink jy is deel van die oplossing? Mien, nou leg ek in die hospitaal, pel. Ek meen, ek het nou seer, maar ek voel nou al beter. Nou kom keier my familie vir my, Pretoria, uit aan Klersdorp in die hospitaal. Mien, ek is die man wat organise aan die saal. Mien, ons leer hulle lekker soccer game teen die nurses. Die ouens met die maagwonde speel goalie. Die man met die gipsbene speel heel voor. En die nurses kry swaar, pel, want ons strategie is onverbeterlik. En dan word het besoektijd. En dan gaan ek in my bed in statie. Met 'n laken oor my koorsagtige lichaam gedrapeer. En dan ek in saggies kreun. En dan hoor ek my gesin inkom en hulle praat saggies. Want hy het die rus nodig. Dan denk ek, ja, as julle net weet van die laaste 7 goals, julle is reg. Ek meen, as 'n matrone 'n goals kop met 'n kussingpel en jy moet keer en jy 2 wonde in jou maag, is dit nie maklik. En dan vat sy 'n koue lap, my vrou nou, en sy spons my koorsagtige voorhoof af, terwyl my seentjie 'n glas koue water om my prevelende lippe te bring, om my brandende dors te les. En dan sit hulle, en wonder hoe lang sal papa so lê. En dan is die besoektyd verby. En dan kreun ek, as jy nou weer kom bring vir my 'n kransje, asseblief. 'N grootte. Het jy geld, hou my baadjie sak. En dan gaan hulle klim in die huisbak en hulle gaan huis toe en die huisbak deur toe gaan en sê ek, wat was die score? Tot een dag my vrou 'n handsak onder die bed vergeet het en toe ek die goal skop. Jy sien die huisbak se toe deur is ons goal. En toe ek die goal skop, toe vang my vrou die kussing. En toe stap sy na my toe en sy hou my vas en sy sê, weet jy wat, ek is mal oor die laaitie wat in jou leef. En daarom het ek gisteraand vir julle vrouens gesê, hulle moet lief word vir die laaitie sit in hulle lewe, is al oplossing. Maar is waar wat ek nou met julle deel, anders sê julle gelag het nie, die boere lag net as hulle skuldig. Manne, ek glo, en dis 'n baie belangrike formule, wat ek nou met julle wil deel, dat God het die man geskape as 'n aksie. God het die man geskape as 'n aksie, en die vrou as 'n reaksie. Dit beteken, dat as ek by die huis kom, ek het altyd by die huis gekom, nou is my vrou bewolk. Ek bedoel, bedompig. Ek bedoel, bewolk. Heavy. Nie soos hier in die Kaap nie, pel. 5 uur in die middag in Pretoria. Donker. Dan het ek altyd gesê, hoor jy, girl. Cheers, weers. Gaan ek bietjie klap toe. Totdat die Here hierdie waarheid aan my openbaar het, dat ek as aksie, is in beheer van my vrou, sy reaksie. En nou as sy bedompig is, dan gaan ek nie meer, dan gaan ek in my studeerkamer en dan sê ek, Here, watter aksie in my het hierdie reaksie in Annetjie tot gevolg gehad? En elke keer sê hy vir my. En dan gaan ek en ek word 'n ander aksie. Rywa, ek het 'n positiewe reaksie tot gevolg. Ek en jy as manne is deur God geskape as 'n aksie en my vrou as 'n reaksie. Maar manne, dit plaas 'n baie groot verantwoordelikheid op ons om toegerus te word en uit te vind wat verwag God van my as 'n man. Want anders is my vrou nie in staat om te reageer nie. En as my vrou nie in staat is om te reageer nie, weet wat doen sy dan? Dan ageer sy. En as sy eers die aksie in die huis speel, dan is dit natuurlik dat jy dan die reaksie word. En ek meen, dan jy 'n fullback in die voorry en 'n haker op jou agter. Ek meen, dan is dit chaos.
Dan jy twee mense heeltemal in omgekeerde posisies. En dis waar meeste huwelike vanaand is. Ek daag julle manne uit om vanaand huis toe te gaan en 'n positiewe aksie te wees. En as jy dan 'n negatiewe reaksie kry, bel my. God het die man geskaap as aksie, sodat die vrou 'n reaksie kan wees. En as jy as aksie onseker is van jouself, moenie jou vrou verkwalik as sy onseker as reaksie is. En as jy as man as aksie bevoeterd is, moenie jou vrou as reaksie verkwalik as sy bevoeterd is. En nêrens in die woord wat ek nog op kom afkom op interpretasie, hoor mooi, het ek gelees dat 'n vrou haar man moet lief hê nie. Die woord sê, manne, julle moet julle vroue lief hê. En die woord interpreteer, dan sal die vrou se reaksie liefde wees. Daarom is die man se behoefte nie soseer vir liefde nie, maar vir respek. Dit doen vir jou meer as jou vrou jou respekteer. Maar respek is iets wat 'n man verdien. Is nie iets wat 'n persent kry nie. Dis 'n belangrike beginsel wat ek met julle deel. Ek wil hê ons moet 'n bietjie gesels oor die vrou se behoeftes. Die vrou se behoeftes. Ons gaan net 'n paar baan al vanaand. Kom ons kyk bietjie. Ek meen, weet jy wat is jou vrou se behoeftes, my maat? Weet jy wat is jou vrou se behoeftes? Jy sal nie weet as jy haar nog nie gevra het. Mens vind uit wat sy vrou se behoeftes deur met haar tyd te spandeer en haar te vra. Maar kom ons kyk bietjie na 'n paar behoeftes van die vrou. In die eerste plek het 'n vrou 'n behoefte vir sekuriteit. En dis nie 'n medies en 'n pensioenfonds en 'n goeie toelaag en 'n kamp in die kar nie. Dis nie waarvan ek praat. 'n Vrou se sekuriteit word bedreig deur die opheffing van die status quo, deur die opheffing van dit wat geld elke dag. Jy is soos ek by die huis gekom en men jy reël die grootste verrassing in jou hele huwelik tot dusver. Jy koop vir haar 'n nuwe motortjie. En jy tryd daai skedonk van haar in. En hulle lewer hierdie fancy motortjie by die huis af. En jy dink, nou gaan sy in trane uitbars. En haar bars sy in trane uit, maar nie van blydskap nie. Waar is my ou karretjie? Ek het al gesê, wie was jou moeilikheid? Jy is ondankbaar. Ek vat hierdie kar, gee vir die buurvrou. Dis wat ek gaan doen. Ivan. Ek het haar nie in kennis gestel dat ek die status quo gaan ophef nie. Ek het haar nie voorberei dat sy nie meer haar ou skedonk met wie sy 'n liefdesverhouding opgebou het, gaan hê nie. En toe hef ek dit op en toe word haar sekuriteit bedreig. En jou vir jou vrou onverwags 'n nuwe huis gekoop, ek meen pel, dis gaals. Jy kom met die huis en sê ek het bevordering gekry, twee keer die pay, ons gaan Pretoria toe. Is dit nie wonderlik nie? Onder die klippe. Heeleman, lekker lag. Haar sekuriteit word bedreig deur die opheffing van die status quo. Verder het 'n vrou 'n behoefte vir liefde. 'n Behoefte vir liefde. Manne, nou praat ek nie. Weet ek het vanmôre vir die kinders by die skool en gisteroggend by die skole gesê dat die probleem in Suid-Afrika is dat die kinders van ons land word van liefde geleer deur mense wat dit nog nooit ervaar het. Ek meen ou JR is die main teacher oor liefde. En daai ding, die naaste wat hy nog aan liefde was, was die regisseur wat hom gekies het vir die rol. Nou gaan ons nie vanaand oor Dallas praat nie, want dan gaan ons lank praat. Miskien moet ek net dit sê, die meeste manne kyk Dallas omdat hulle kry hulle krag uit ander se swakhede en dit doen jou goed om een ou te sien wat meer drama het as jy, is ek reg? Dis genoeg, kom aan. Liefde. Die behoefte van liefde by die vrou vind uitdrukking of vind bevrediging in die uitdrukking daarvan. En dit beteken, sê my manne, hoe weet jou vrou jy het haar lief? Waarom praai jy nou pel? Jy moet sien 'n nuwe kombuis wat net van gebou het. Het dit liefde gekommunikeer? Waarom praai jy nou? Jy moet sien die huis wat sy in bly. Kommunikeer dit liefde? Waarom praai jy nou? Jy moet sien haar rekening by die damesrokwinkel. Kommunikeer dit liefde?
Jy moet sien die diamante wat sy dra. Die goene blink net so. Kommunikeer dit liefde. Daar is net een manier waarop jy uitdrukking kan gee aan liefde in die huwelik. En dit is, jy moet haar sê. Jy moet haar sê dat jy haar lief het. Vrou, sy ervaring van liefde is wanneer jy haar sê. Ek meen jy moet haar gesig tussen jou hande vat en haar in die oë kyk en het bedoel en sê, wie wat ek wil? Ek wil vir jou sê, ek het jou genuine lief. Of jy met jou sekretaresse kry om huis toe te bel met 'n boodskap. Neem al herbes in 'n raadsvergadering, maar hy het net 'n dringende boodskap uitgestuur. Mevrou, dit is my vreemd, maar ek moet vir jou die boodskap gee soos dit hier staan. Ek het jou verskriklik lief en ek verlang na jou. Of stuur vir haar 'n telegram en kyk hoe blom sy. Hoe gereeld moet ek haar sê ek het haar lief? Elke dag. Kijk, as jy dit nou 23 jaar laas gedoen het, moet dit nie vanaand 3 keer doen nie, want dan gaan sy dit nie oorleef nie. Sy sal het dood eenvoudig nie oorleef nie. Nou die dag staan een oude oom in die gehoor op. Hy staan so stadig op, ek dacht, hoop, hier kom moeilikheid. Hy sê, Botie, luister mooi. Luister. Toe jy gebore is, toe ek al my silver anniversary gaan. Hierdie twak wat hierdie manne nou vertel, van elke dag vertel, ek het my vrou 50 jaar gelede vertel ek het al lief, en dit bly van krag tot ek het ophef. Nou weet ek nie, ek meen dit is moontlik, maar my ervaring is dat my vrou blom, as ek het vir haar elke dag sê. Partykeer bel ek net huis toe en sê, ek is verskriklik haastig, ek het nie tyd om jou te praat, ek is jammer, kan ek net gou vir jou iets sê? Mama, weet jy wat? Ek is vir jou genuine lief. Maar ek sien jou later, bye bye. Een vrou het een behoefte aan liefde en die uitdrukking daarvan. En dan het een vrou behoefte om uitdrukking te gee aan haar emoties. Want ek meen, sy is emotionele wese. En een vrou wat nie uitdrukking gee aan haar emoties nie pel, is enige iets tussen een landmijn en een kleefbom. Want jy kan die ding enige oomblik aftrap. Nou hoe kan ek my vrou se behoefte om uitdrukking te gee aan emosies te bevredig? Manne, skep 'n platform, ten minste een keer 'n week. Ek doen dit graag op 'n Sondag aand. Sit die lig af, kinders is in die bed, uit die kerk het plak oor hand gelees, sit die lig af. Sê vir ek alleen met jou kop op my bors. Mama, het jy nie lus om net vanaand jou hart uit te huil nie? Is jy nie net sommer lus om jou hart uit te huil nie? Manne, as jy die platform misbruik en 'n grap daarvan maak, sê jy hom altyd verbeer. Maar een vrou wat uitdrukking gee aan haar emoties, is een vrou wat in staat is tot reaksie op alle gebiede. Kijk, ons manne, ek weet, met ons het groot geword, cowboys don't cry. Especially in front of the horses. Maar het ek ook uitgevind dat die cowboy sy ernstigste verhouding wat hy ooit in sy lewe opbou is met sy perd. Stap hier die slaghuis uit, hy stap voor my, lekker breed pad van julle hierdie. Klein Sientjie by hom, Sientjie breek los, hy hardloop oor die straat, sy voet hak vast in die middel van hierdie grove teerpad, hy slaat neer, hy sien net bloedstrepe. Die pa staan langs ons op die sypaadjie, en hy die volle bors skree. Sientjies, huil mos nie. Terwyl hy stikkende 10-jarige laaitie oorend kom, sien ek hoe buite hy 'n gat dier sy onderlip. Maar hy mag nie heil nie, want hy is een man. En toe besef ek nog een oukie, wat op 2:43 gaan sterf van hartaanval. Want hy mag nie uitdrukking gee aan sy emoties nie. As ek hy mannetjie vir my een goeie loesing gegee het, want Spreuke 21 en 22 sê dit, is goed vir hom. Die eerste ding wat ek hom uitdaag is, pel as jy man is heil. Ek leer hom om te huil. Hey, maak lekker sissie van jou laaitie. Hey boys, julle moet sien hoe huil die sissies, anders kan die egskeidingshof. Leer om uitdrukking te gee aan ons emoties. Johan Eybers en Maartman van hierdie jaar oorlede is, is my heel beste vriend wat ek ooit gehad het. En my voltydse collega wat hierdie bediening landswijd gekoördineer het, het ek geweet ek het 'n goeie vriend verloor. Maar as gevolg van die wonder van sy sterfbed,
waar hy die getuienis van sekerheid van saligheid tot in die fynste detail uitgeleef het, en sy dood vir hom 'n wins was, soos Paulus gesê het, was daar 'n bietjie van 'n onnatuurlike element daarin. En die dag voor sy begrafnis, nadat ek gehoor het dat ek die voorreg gehad het, die toestemming van sy kerkraad en predikant om hom persoonlik te begrawe, het ek besef is tyd dat ek en sy vroukie Wilma praat. Ek het haar gevra om kantoor toe te kom. Ons het die deur gesluit en gevra om nie gesteer te word. En toe sê ek vir ou Willa, weet jy wat? Johnny se kantoor is leeg. Johnny se kar staan hier onder in die parkade. Hy gaan hom nie weer ry nie. Johnny se klerekas hang vol van sy klere by die huis. Hy gaan dit nie weer dra nie, girl. Wie wat ou Willa? Ek wil hê dat ek en jy nou saam ons harte sal uithuil voor die Here, want ons was lief vir hom. Weet jy wat dit vir my beteken? Om as 'n 36-jarige besigheidsman weer 'n slag my hart uit te huil. Want ons het ook 'n behoefte aan uitdrukking vir ons emosies, maar 'n vrou nog meer so, want sy is 'n emosionele wese. En dan het 'n vrou 'n behoefte aan kameraadskap. Dit beteken sy het 'n beste pel nodig. Nou hoe weet ek my vrou se beste pel? 'n Beste pel is iemand wat iets so nou en dan doen wat jy nie noodwendig baie van hou nie. Kyk manne, wat ek nou sê is baie persoonlik hoor. Maar ek meen, ek dink persoonlik dat 'n ou wat ballet doen, het klippe in sy kop. 'n Ou wat na ballet gaan kyk, het konkreet in sy kop. Maar my vroukie hou daarvan. En 2 keer 'n jaar, dan stap ek aan met 2 balletkaartjies. En ek meen pel, dan moet 'n man geesvervuld wees. Vir alles sy aan my stamp, gedurende die ballet, en sy sê vir my, is hulle nie verskriklik sterk nie? Tel jy my bietjie so bo jou kop op? Sê ek, wel, hy ook het nie 'n liesbreek gehad nie. Buitendien het hy ferietjie 6 weke laas geëet. Maar ek gaan saam met haar, omdat ek haar beste vriend is. En dan het 'n vrou 'n behoefte aan geestelike vervulling. En die beste manier om hierdie behoefte te bevredig, is deur Jesus wat in jou hart leef. Ek het agtergekom dat 'n vrou vrees 'n man wat agter sy neus aanloop. Maar 'n vrou volg enige tyd 'n man wat deur die Gees van God gelei word. 'n Vrou en kinders wat elke oggend pappa se pantoffels sien waar hy kniel voor die bed en bid vir leiding, volg hulle onvoorwaardelik. Die behoefte aan geestelike vervulling in jou vrou gaan plaasvind wanneer Jesus deur sy genade in jou hart kom leef. En dan het 'n vrou behoefte vir romanse. Nou weet ek, ons manne is nie lekker romantiek man. Maar so nou en dan daag ek jou uit. Ek meen, reel bietjie dat ouma na die kinders kyk. Dan vat jy haar na een van hierdie pragtige hotelle in julle omgewing vir aandete, maar moet haar nie sê dat jy ingeboek het nie. Pas op. En as jy dit klaar geëet het, dan sê jy, ek dink is dit tyd om te gaan slaap. Dan swing jy daai kamersleutel so oor die sop. Puta. Ek hoop jy oorleef dit. En dan die vrou behoefte vir kommunikasie. Sy wil hê jy moet met haar praat. Nie terwyl jy koerant lees of tussen JR en Bobby se fights deur nie. Praat. Kwaliteit gesprek. Jy moet 'n platform skep in jou huwelik. Eenmal 'n week, verseker vir 'n uur, waarin julle mekaar vra oor julle huwelik. Oor die opvoeding van die kinders. Oor wat gaan jy doen as ek weg is en as iemand op die dak? Oor jou versekering, as jy die dag doodgaan, wat moet sy doen? Dis maar sommer net goeie wenke vir betekenisvolle kommunikasie. Ek daag jou uit, om môre aand by die huis. As die kinders slaap en alles is rustig, trek julle uit en dit wat julle in slaap. Hoop julle slaap in iets. Dan gaan sit julle bene gevou bo op die bed, teenoor mekaar. En dan sê jy vir haar, vertel my van jou dag.
En die oomblik as jy agterkom, sy slaan detail oor. Onthou, detail is belangrik, vra haar uit. Met ander woorde, as sy sê, die hond het die posman gebyt, vra haar waar. Dan sê sy dalk vir jou by die hek. En as sy klaar is, dan vertel jy haar in detail van jou dag. En man, as jy dan klaar is, moet nie verbaas wees, as die oorvloedigste aand in jylle huweliksbed aangebreek het nie. Want ek is oor een ding oortuig, en dit is dat oorvloedige seks in huwelik vind net plaas tussen twee maats, wat heeltemal ontspanne is. Dis die manier wat so platform geskep word, deur gesprek, deur communicatie. En dan het die vrou behoefte om aantrekkelijk te voel. Dit beteken jy moet van tyd tot tyd vast sê, sy lyk mooi, maar moet nie lieg nie, sy is jou uitvang. Sy het die behoefte om aangemoedig te word. Dit beteken ek is trots op jou. Toe jou kinders laas jaar uitstekende rapporte kry, het jy vir die seun 'n BMX gekoop en vir die meisie 'n nuwe slaapkamer stel. En vir mama? 95% van die tyd is 'n goeie rapport die produk van 'n toegewyde moeder in die middag met huiswerk. Is trots op jou. Is die behoefte om waardeer te word, wat daardie bevredig word. Dis hoe ver as wat ons tyd het om behoeftes te bespreek. Ek wil hê ons moet 'n vraag beantwoord, wat manne baie keer vraag, maar my huwelik is so afgesaag, wat nou? My enigste antwoord vir jou vir afgesaagde huwelik is, enige iets wat routine word, word afgesaag. Hamburgers, golf, Ferraris, enig iets wat routine word, word afgesaag. En daarom is jou huwelik afgesaag geworden. Gaan voor God en bid om vir nuwe initiatief en oorspronklikheid in jou huwelik. Jy is in beheer van nuwe initiatief en oorspronklikheid. Gaan koop vir jou die boek, die huweliksdaad. Die huweliksdaad van Tim en Beverly Lehigh en rus jou toe as 'n minnaar. Yes, ek was ook die myn minnaar van Pretoria voor ek getroud is. Ek meen pel. Van dit kon jy my niks leer. Totdat ek Godse benadering tot dit gesien het. En daar die goddelik geïnspireerde boek, die huweliksdaad, deur Tim en Beverly Lehigh, en die initiatief en oorspronklikheid, wat daardeur in my huwelik ingekom het, kan ek nooit ophou van praat. Sien manne wat die boek gelees het? Wat het kan aanbeveel? Fantasties. En nou die vraag, ja maar my maat, nou is daar een ding wat ons vanaand oor moet praat, man to man, is nou nie vrou mense nie, dit is, ander meisies is vir my pragtig. Wat nou? Men hierdie ferries wat die by sy paadjies rondloop met amper niks aan nie. Wat maak ek nou met hulle? Men ons kan hulle nou nie in 'n tuisland sit. Wat maak ek met hulle? Manne, julle moet my vergewe as ek nou baie hard gaan praat oor. Maar ek kom 'n pad van ander vroumense tot 7 jaar gelede. En ek is oor een ding heeltemal uitgesproke. En dit is die eerste tree, die eerste stap na mislukking in 'n manse lewe, is 'n ander vrou se bed. En elke dag is 'n vrou my bel en sê, meneer, my man en sy sekretaresse, dan sê ek, mevrou, jy moet hom help. Hy weet, hy is 'n mislukking. Die eerste stap na mislukking in 'n manse lewe, is 'n ander vrou se bed. Weet jy hoekom? Hy is uitgevang by die huis dat hy onbevoeg is. Nou gaan klim in die bed van een wat hom nog nie ken nie. Dit is 'n feit. Onbevoegdheid by die huis is altyd die oorsaak van 'n vreemde bed. Manne, kom ons wees eerlik. Manne sê vir my, maar my maat, ek meen, ek wil met jou baie openhartig praat. Jy het nie idee van hoe my skelm perform. Ons praat vanaand man to man. Ek meen, ek en sy was laas naweek Mauritius toe. Ek meen, is ongelooflik. Dan sê ek, my ma, doen my 'n guns. Bel jou vrou, van nou, hier voor my, en sê vir haar, kry my vrydagmiddag 3 uur op die lughawe. En as sy sê, hoekom, sê jy ook vir haar, ag, is 'n verrassing. Dan wil ek jy saam met haar Mauritius toe. Dan koop jy vir haar laals, rok en perels. En laat jy haar prons en kreepster te eet. Want sy nie meer kan hê. Maar gaan stap jy met haar in die donker op die strand met julle voete in die vlak water. En gaan jou 'n brief gee vanavond. En dan outperform sy jou skelm vannag in die bed met 10.500 refs.
En dit is een feit. Daarom moet ons daarvan praat. Die eerste stap na mislukking in een manse leven is een vrouwse bed wat hem nooit zal leer kennen. Ik weet waarvan ik praat, en jij ook. Ik wil praat van hierdie kansel af vanavond, en dit is een voorrecht, oor een onderwerp wat ik geloof baie meer van gepraat moet worden. En die enigste plek waar daar die onderwerp bespreek behoort te worden, is van een kansel af. Nergens anders. En die onderwerp wat ik van ga praat is seks. Want boys, ons moet vanavond bij een punt komen dat ons weet dat God is die schepper van seks en die duivel weer aan niks van. God is die schepper van seks. Als ik tijd gehad dat ik veel gelees. Genesis 1, Genesis 2, Spreuken 5 vers 18 tot 20. Manne, die duivel weer aan niks van nie. Maar weet julle wat die probleem in Suid-Afrika? Satan het alleen recht oor die onderwerp seks verkry. Dit is een ondergrondse activiteit. Satanse weergawe van die onderwerp seks is soos candy floss, spookasem. Net as jy dit like, is het weg. Is het vanavond van die ouwe manne in die kerk wat nou verbuisterd staan en hulle kan nie wag om die ring, die plaaslike ring, te skakel vir die absolute banaliteit van hierdie jong mannetjie, wat ek kansel aanwend om sulke banale onderwerpe te bespreek nie. My oom, luister mooi, ook as jy na video kyk, jy het nie 'n clue, 'n benul, wat die manne kry in die videowinkel nie. Jy het nie 'n benul, van wat die manne kry in die fliek nie. Jy het nie eers een benul wat die manne kry in die familieslot op een vrijdagavond en een zaterdagavond op SAIK televisie 1. Daarom is het nie meer banaliteit nie, want die skaal moet gebalanceer word van die kansel af. Of so nie gaan Satan sy houvas en alleen reg op seks en huwelik weer volgende woensdagochtend 200 plus echtskeidings in die Pretoriase echtskeidingshof tot gevolg he. Ach my oukie, jy weet my ek wil vertel, ek moet nie Dallas kyk, en ek moet nie Thornbirds kyk nie, man is jy kind man, kan jy nie onderskei, kan jy nie met jou menslike verstand vir jouself besluit was reg of verkeerd, hoor jy moet nie my kom met die twak nie my pel. Hoekom doen jy nie wat ek en Annetjie doen nie? Ons het een bron van navorsing vir hierdie seminar, en dit is nou en dan op een woensdagochtend, gaan sit ons van 8 tot 1 in die echtskeidingshof van Pretoria. Nou gaan kyk jy hoe staan ouwens op. En dan hoor jy of Thornbirds en Dallas se drek iets in sy huwelik gedoen het. En hy gebruik daai ouwens se verskonings. Wat het tyd gekom in hierdie land, waar ons een van die grootste probleem, die grootste probleem in die huwelik in Suid-Afrika in die oë moet kyk, en dis trots, en met ons is te trots om te erken, ons is onbevoeg. Dis ook om ons na die Mickey Mouse weergawe daarvan kyk op die televisie of die videowinkel. Manne, dit bedroef die God van die heelal, wat het vir ons beskikbaar gestel het, om te sien hoe ons dit verkrag. Kan ek julle iets vraag? Hande op al die manne in hierdie gehoor vanaand, wie se ouers julle als geleer het wat julle van seks weet. Hande op. Ek aanvaar julle weet iets. Sê my, wat julle geleer? Wat julle geleer? Rugby club. In die showers al die rugby club wat lekker wille ouwe daar saam my slot speel. Korporaal in die army. Sê my my maat, wil jy en jou kinders moet ook daar leer? Of wil jy toegeris raak en hom eerstaans leer God se definisie daarvan? Dis moet nie meer dink, dis banaal nie. En Satan se hand is soos wat dit nou is, is dit banaal. En God se hand is dit heilig en is oorvloedig. Want Spreuke 5 vers 18 tot 20 sê, waardeer dan die vrou met wie jy getrou het en wees blij oor haar. Bewonder haar lichaam en laat dit vir jou een genot wees. Geniet die liefde wat sy vir jou gee.
Hoekom sou jy dan bevrediging gaan soek by jou onsedelike vrou en die omhels? So die woord sê, daarom moet ons nou oor praat, openhartig, want God is die skepper van seks en huwelik. Ek wil hê ons moet vinnig net kyk, regtig vinnig, na 'n paar aspekte van hierdie onderwerp, sonder om te veel klem daarop te lê, want die hoofdoel wat ek graag wil bereik vanavond, en nou is ek baie eerlik manne, ek wil jou uitdag, as jy 'n man is, stap môre in 'n boekwinkel in, en gaan koop vir jou die boek, die huweliksdaad, so nie kan jy hom bestel, ek sal hom vir jou pos. Word toegerus as 'n minnaar. Ek wil egter hê, kom ons kyk na 'n paar, net 'n paar, aanskakelaars en afskakelaars in huwelik. Want jy sien, daar's dinge wat jou vrou aanskakel, en daar's dinge wat haar afskakel. Nou gaan ek dit lighartig hou, want as julle julleself nou sien, op Pelle, as ek jou sê, julle dink is 'n begrafnis. En my kyk, nou is julle weer te ernstig. Miskien omdat ek ernstig was, maar ek dink is belangrik as ernstig daarna kyk. Die rede hoekom ek lighartigheid tussenin bring, ek is van een ding 100% oortuig, dat as manne lyk soos julle nou lyk, hou hulle op met luister. As die manne so lekker lag en die kappel is so vinnig en enetjie, dan sit dit weer reg. Kom ons kyk na 'n paar afskakelaars. In die eerste plekte, liggaamsreuke en slegte asem. Een of ander Amerikaanse para het nou die dag in die Reader's Digest geskryf, dat vrouens word mal oor mans wat stink. Nou, een van twee dinge. Of hy is 'n cowboy en hy slaap net by 'n perd. Of hy het sy navorsing als in Nigerië gedoen. Maar in Suid-Afrika werk dit nie. Dit is 'n afskakelaar. Wie het uitgevind, ons Suid-Afrikaanse manne, as ons nou Saterdag heel dag in die tuin gewerk, ons het vrydagoggend laas geskeer. Gras gesny, bome gesnoei. Wie hulle wanneer is ons die warmste lovers? Soos hy uit die tuin uitkom. Met lekker ou navy klere aan. Nou wil ek kuier. Dis 'n afskakelaar. 'N Ongeskeerde kennebak is 'n ander afskakelaar. Of jy met 'n baard groei soos ek, of jy moet skeer. As jy nou vanaand sê, maar 'n ongeskeerde kennebak, wat maak dit 'n afskakelaar? Gaan koop môre hier by die hardewarewinkel 'n velletjie nommer 12 skuurpapier. Dan vry jy vir hom so. Dan voel jy voel. 'N Ander afskakelaar is koue. 'N Vrou is nie in staat tot oorvloedige seks as sy koud terwyl sy koud kry nie. Soos jy nou 'n bok is om in die middel van die winter met oop skuifdeure in die Parel te slaap, Pel, maak vrede, daar gaan nie seks in jou huwelik wees nie. Of jy moet vuur maak in die bed. Ek bedoel 'n braaivleis vuur. 'N Groote, 'n bonfire. Miskien liewer voor die bed. 'N Ander afskakelaar is swak tydsbreker. Ek meen as sy nou die wekker stel om die baba te voed, 3 uur. En die wekker gaan 3 uur af en baba maak al gelykies vir die voeding. En jy draai na haar kant en jy sê, mama, ek is ook wakker weer. Hoor die Pel, dis swak tydsberekening. Swak tydsberekening. Of die spaghetti begin oorkook aan die kombuis en jy sê, dis swak tydsberekening. Ag, ons kan nog baie lank gesels, maar ek dink tyd is 'n faktor. Ek wil eers met vinnig na 'n paar aanskakelaars kyk en ek dink die belangrikste aanskakelaar vir 'n vrou is wees bietjie ingestel op haar behoeftes. Ons manne is van nature selfsugtig as dit by die onderwerp kom. Wees ingestel op haar behoeftes. Gaan met 'n nuwe benadering in jou huwelik. Gaan met die uitsluitlike doelwit om haar behoeftes te bevredig. En kyk wat daar die reaksie in jou tot gevolg het in die vorm van 'n aksie. Ek dink 'n ander aanskakelaar is 'n ou wat sensitief is vir higiëne en skoon wees. Lekker stort, onderarm, skeerseep van haar keuse, naskeermiddel. Dis 'n aanskakelaar. En dan dink ek is dit belangrik dat 'n mens baie keer 'n bietjie avontuur daarin bring, soos 'n aandete en na die tyd 'n hotel bespreek.
Bring een beetje die geest van seksuele avontuur in jou huwelik. Voor mij diezelfde tijd en diezelfde plek altijd. Je weet, ons boerenazie, en ek is niet nou onsensitief nie, ek dink ons moet het sê, want as jy nou lag, is het waar. Ons boerenazie het een manier wat ons sê, sondagavond, 20:09, op die rechterkant van die bed, one way, one style, boerenstyle, klaar! Is die wat het nie meer werk nie, Pel? En jy wat nou na die video kyk, wat dink ek is onsensitief? Jy het nie gesê nie, want jy was nie hier nie. Ek dink daar is ander baie sensitieve aanskakelaars, soos ek wat jou wil uitdaag, dat as jy een man is, verseker dat jy privaat is. Een vrou se werkverrigting seksueel neem af, moet tot soveel as 90% achter een oop slaapkamer deur, uit vrees vir onderbreking deur 'n kind. Ons het een klein ding gehad, in die eerste 2,5 jaar van haar leven het sy geen weerstand gehad nie, en sy was elke nacht siek. Dit het my baie frustreer, ons was altyd te oop slaapkamer deur slaap, om seker te maak, as ons hoor as die baba huil, tot ek een dag besef het, maar ek is oortuig daarvan, dat het God laat glimlach as ek en Annetjie mekaar geniet. En toe besluit ek die aand, om in die geloof uit te stap, en ek het langs haar bedjie gekniel, en as koning, priester en profeet vir my, het ek gesê, Here, ek glo dit, dat my wil en u wil ooreenstem as ek sê dat u begeer, dat ons mekaar geniet vanavond. Wil u hierdie klein ding in hierdie oomblik deur die bloed van Jesus so toevou, dat sy rustig sal slaap. En toe slaap sy haar eerste nacht dwars deur in 2,5 jaar. Want God begeer, dat julle mekaar moet geniet in die huwelik, soos ek reeds vele voorgelees het, in Spreuke 5. En ook andere gedeeltes. Maar die eindelijke punt wat ek wil maak, as jy een man is, my maat, dan gaan jy so nou en dan op 'n aand jou telefoonprop uittrek. It takes a man. Maar as niks wat vir 'n vrou en kinders soveel beteken, as hulle so verbystap, en hy prop lê op die mat, en hulle weet, dis papa wat sê, nou is dit net julle. Hoor die boys in Pretoria, luister mooi, in Pretoria betaal ek die huur van my telefoon, ek weet nie wat die hoek so is. En ek betaal net vir die oproepe wat ek maak. Die oproepe wat ek kry, keur ek as huurder van die telefoon. Oh, dit beteken, as ek nie moet jou wil praat vanavond nie, dan gaan daar geen manier wees wat jy deurkom nie, want ek trek hom uit. En as huurder van hy ding, is ek seker in staat om te keer met wie ek wil praat. Maar een telefoon het vir baie ouwens een venster geword, waar die enige ou enige tyd kan klim, net soos hy wil. Vooral in ons type bediening, ek meen hulle bel jou 3 uur in die nacht, en sê hulle, wat maak ek nou, is nou in hierdie situasie, en ek meen die dinge werk en so. Ek beloof julle, helemaal onsensitief. En dan trek ek hy prop uit, en bel hy die volgende dag, sê hulle, meen my lerbe, ek meen, ons bel die heel dag, daar is die antwoord nie, ons huwelik was gister amper vorder. Sê, wie wat, mevrou, bruis jouself dan, he, ek wou nie met jou praat nie, ek wou nie met jou praat nie, dis vir my vreemd, jou huwelik het gehou. Meen my lerbe, jy sê my onsensitief. Jy is onsensitief dan, he, ek het 'n vrou en kinders, en God glimlach meer as ek tyd saam met hulle deurbring, as wat ek ure op die telefoon sit. Ek het 'n bediening in pastorie, waar ek feitlik elke aand van my lewe in 'n ander pastorie slaap, omdat ons bediening deur die kerk is. As ek in hy pastorie kom, sê ek vir die kinders, waar is die telefoone? Hoekom oom? Is vir elkeen 50 cent, trek al die plaks uit. Maar maak mooi toe, sit net die mat oor of so, papa moet nie sien. Dan bly ek 3 dae in die pastorie. Die dag as ek waai, staan die dominee en sê vrou, big time. Kan nie verstaan nie, nie wil herbe, jou besoek was uiters geseend, ons het soveel rustigheid in die pastorie gehad, ons het mekaar so geniet in hierdie dag. Dan bel ek om van die volgende dorp, en sê ek, dominee, moet net jou foon weer in plak, hoor. Broer, moet dit vir my sê nie. Ek is nie besig om 'n bespotting te maak van 'n predikant nie, maar ek weet, hoe gaan dit in 'n pastorie, as jy nie die telefoon se prop uittrek. Soveel te meer nog om my in jou huis. Trek hom uit, Pel. Trek hom uit, as jy een man is.
Ek wil afsluit oor die onderwerp van seks en ek glo dat die Here vanaand soos gisterand beskik het dat ons nie soos gewoonlik in diepte ingaan in 'n bespreking van die huweliksdaad self nie. Ek glo dat die Here het 'n rede daarvoor, miskien hoofsaaklik die videobediening wat ons hierdeur beoog, maar ek wil vir jou sê my maat, as jy nie die moed het om 'n huweliksdaad te gaan koop, bestel hom, ek sal hom vir jou in die pos stuur, secret mail. Rus jouself toe as 'n minnaar en God sal nuwe betekenis in jou huwelik bring. Ek wil begin afsluit deur met jou te deel die ampt wat God my en jou in aangestel het. Dis 'n ampt wat nie onderhandelbaar is nie. Ons is reeds in die ampt aangestel. Elke een van ons in hierdie kerk, ek heel eers. Die ampt van koning, priester en profeet van jou huis. Nou sit jy hier en sê, nee, ek en my vrou het ooreengekom dat ek bekleed nie daarom. Nou wil ek vanaand vir jou sê, my maat, dat of jy neem vanaand daardie amp weer op in jou huis, of jy is buite God se wil vir jou lewe. Dis 'n radikale stelling. Maar elke man in hierdie kerkgebou vanaand, en elke man wat na hierdie video kyk, is koning, priester en profeet van jou huis, of jy daarvan hou of nie. Hoor die liefde in my stem as ek dit sê. Die Here deel in die laaste dae met my baie ernstig daaroor. Want die ampt van koning beteken dat ek sal heers. Dat ek sal regeer, nie as 'n diktator nie, soos wat Jesus oor sy kerk regeer, in liefde. Nou onlangs het 'n Duitser hier voor in die seminar gesit. Hy het heel voor gesit want hy volg beswaarlik Afrikaans. Na die seminar het hy na my toe gekom en gebroke Engels gesê, Mr. Malherbe, I, until tonight, you could not find a greater Nazi than this man. To me, the greatest man that ever lived is Adolf Hitler. And I studied his mind, and I studied his personality, and I studied his character. I have every book that was ever written of the man. Because I was a follower of Adolf Hitler. Because I believe that he is the greatest man that ever lived. Tonight, I replaced Adolf Hitler's position in my life with Jesus Christ. Ek sê, sir, it's interesting. Could you tell me why? I say, I asked myself one question. Adolf Hitler reigned with power and dictatorship. What's left of his kingdom? A few gentlemen in hiding. Jesus Christ reigns with love. What's left of his kingdom? Millions that will die for him. Manne, in die donker eeuwe het 50 miljoen Christene gesterf vir hulle geloof in Jesus. Wat maak dat 50 miljoen manne en vrouens en kinders hulle lewens gee vir Jesus? In China het die kommunisme oorgeneem met 1 miljoen Christene gesterf vir hulle geloof in Jesus. Leeuws, wit, warm lood. Enige vorm van marteling. Wat maak dat iemand in 'n leeuhok moet uitgehongerde leeuws gegooi word voordat hy Jesus verloon? Kan ek jou iets sê? Hoop vir die lewe nadat hy verslind is deur die leeu. Daar's net een ding wat maak dat 'n man sterf vir Jesus en dit is hoop aan die kant die graf. Die ewige lewe. Hy wat die seun het die lewe. Hy wat die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En dit het ek geskryf aan julle wat glo die naam van die seun van God, sodat jy kan weet dat jy die ewige lewe het. 1 Johannes 5 vers 11 tot 13. Koning van jou huis, soos wat Jesus koning van sy kerk is. En priester, priester beteken dat jy as koning priester profeet van jou huis, as priester in besonder, van tyd tot tyd in die stoof agter jou vrou sal staan waar sy kos kook en jou hande op haar skouers sal plaas en sê, Vader, in die naam van Jesus as priester van my huis, seën ek hierdie vrou. Seën haar. In haar amp as moeder. En dat jy in die middel van die nag sal gaan kniel by jou klein ding en sê, Here, as priester seën my kindjie. En waarom intree in gebed? En dan profeet.
Wat is mijn profetische ambt? Dat je jou gezin zal voorgaan in die woord van God. En hulle sal leer. Nee, maar my maat, jy verstaan nie. My vrou is in 5 Bybelstudies een week. Ek meen, sy ken. Ek weet net niks. Daarom kan ek nie die profetiese amp opneem. My maat, ek het nie vir jou. Luister mooi. Weet jy hoe ver voor jou gesin moet jy wees om effectief profeet te wees? 15 minute vir 'n begin. Die 15 minute wat jy gaan voorkom morgenoggend deur 15 minute vroeger op te staan en in die woord deur te bring in die teenwoordigheid van God. Daai 15 minute maak jou 'n fenomenale profeet. Juist. Hoe minder voor jy is, hoe beter. Ek het al soveel keer gesien dat 'n profeet van sy huis ver voor is in kennis. Dan sit sy vrou en sy kindertjies. Hulle kan hom nie eens meer sien. Hy's te ver voor. Maar kom achter dat manne gaan stap hieruit. Hy het nog nooit in sy hele lewe sy gesin voorgegaan nie. Nog nooit. En hy staan een oggend 15 minute vroeër op. En hy vat die woord. En hy sê, Here, praat met my. En daai aand sê hy, my vrou en my kinders, ek wil vir julle lees, het die gedeelte wat die Here vanmôre met my gepraat het, en met julle deel wat het vandag vir my op kantoor beteken het. Dan sien jy, hoe volg hulle jou, want jy is nabij. Jy is 15 minute voor. Die ambt van koning, priester en profeet, manne in die Parel, Ceres, Tulbag, Wellington, Woester, Stellenbosch, Hermanus, is nie onderhandelbaar nie. Jy is reeds aangestel, duisende jare gelede. Jy moet vanavond hier, voor God, die ambt opneem. Maar ek geloof dat die groot formule is, as jy vanavond in hierdie kerkgebouw sit, en jy het nog nie 'n ontmoeting met Jesus gehad. Hoe sal ek dit weet? Jy sal dit weet, my maat. Niemand het 'n ontmoeting met Jesus sonder dat hy weet nie. Vergeef my vir my platantheid. Ek was vir 9 jaar lank om John Foster se persoonlike versekeringsmakelaar. As daar een dag is wat ek nooit sal vergeet nie, is die dag toe ek die eerste keer in sy kantoor ingestap het en hy sy hand uitgesteek het en gesê het, Foster, toe sê ek Malherbe, te begin 'n kosbare verhouding. Sal het nooit vergeet nie, maar as een ontmoeting, wat vir my groter was, Oktober, hierdie tyd, 7 jaar gelede, 1 middag 3:10, in 'n miljonairse kantoor in Pretoria, het ek Jesus van Nazareth ontmoet. Of het jy ook dalk die beeld van Jesus wat baie van ons van sondagskool daar afdra, die lang skraal man, en dis met respect en eerbied, maar ek moet het sê, want is waar, die lang skraal man met die wit kleed, die blomme, die skoenlappers en die lammetjies. Dis 'n verkragte beeld van die Jesus wat ek ontmoet het. Die Jesus wat ek ontmoet het, het eelte op sy hande gehad, was 'n skrynwerker. Die Jesus wat ek ontmoet het, het homself en sy volgelinge onderdanig verklaar aan 'n Romeinse regering. En hy het hulle verbied om in opstand te kom teen die regering wat God oor hulle gestel het, terwyl die regering hulle vervolg het. Die Jesus wat ek van praat, het in 'n hofsaal ingestap waar hy geweet het hy tot dood veroordeel gaan word. En 'n onbevoegde Romeinse offisier. Die Jesus wat ek van praat, het die nacht voor sy dood, sy kruisiging, in die tuin van Getsemane bloed gesweet van angst. En prevelend gebid, Vader, as het moontlik is, laat hierdie beker by my verby gaan. Die Jesus wat ek van praat, het sy eie kruis gedra, nadat hy met 'n sweep gegeesel was, met die doringkroon bekroon was, en die mense langs die straat in sy gesig gespieg het, en hom met die vuis in sy gesig geslaan het. Die Jesus wat ek van praat het, op 'n kruishout gaan lê, op 'n koppie buitenkant Jerusalem, en sy hand gehou, so dat 'n Romeinse soldaat, lang spykers deur hulle kon slaan, en toe deur sy voete, en toe word die kruis opgelig, toe in plaas dat hy sê, maar Here, ek is nie skuldig nie, dis hulle, toe sê hy, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie.
Toe sê hy, dit is volbring. En toe sterf hy, so dat ek en jy kan leef. En toe is hy begrawe, en op die derde dag het hy opgestaan, en toe hy verskyn aan die disippels, of aan die vrou het hy gesê, gaan sê vir die disippels, spesiaal vrou Petrus, want ek weet hy het 'n skuldgevoel, om vir my te wag in Galilea. En toe sy laaste woorde voor sy hemelvaart, gaan en maak disippels van alle nasies, ook in die parel. Dis die groot opdrag wat ek nou gaan uitvoer. Dit is die groot opdrag wat ek nou gaan uitvoer in gehoorsaamheid aan sy gees wat in my leef. Want my maat, jy is vanavond in hierdie gebou moontlik om Jesus te ontmoet. Jy kyk vandag na hierdie video moontlik om Jesus te ontmoet. Wat die heerlike voorreg wat ek het om aan jou voor te stel. In Openbaring 3 vers 20 sê, kyk ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan en met hom maaltyd hou en hy met my. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Hoe hoor jy hom klop? My maat, jy sit nou in hierdie gehoor en jy weet, jy is bankrot vir God. Jy weet die pad wat jy loop is 'n doodlooppad. Jy weet jy moes ver kom vanaand deur die liefde van iemand anders om Jesus te ontmoet. Dis as jy hoor. Hoe maak jy oop? Jy maak oop soos ek oopgemaak het deur die eenvoudige kindergebed. Waarin jy die gesindheid van jou hart laat uitdrukking vind in woorde. Here Jesus, ek het U nodig. Ek is op die einde van die pad. Ek kan nie meer so aangaan nie. Blaf vir myself. Maar dank God, ek kan U nie blaf nie. Kom in, kom leef in my hart. Kom neem U posisie op die troon van my lewe en kom maak van my die man wat U wil hê ek moet wees. Dankie vir die verlossing. Ek glo dit, omdat U dit sê. Nee, wat ek het voel nie. Dis die gebedjie wat ek gebid het 7 jaar gelede, maar toe ek daar uitstap, toe glo ek dit. Omdat ek dit geweet het, nie op grond van wat ek voel nie, maar op grond van wat hy sê. En hierdie boek is die waarheid, want dit is Godse woord. En dan, as ek oopgemaak het, dan word die laaste deel en die belangrikste deel waar. Hy sê, hy sal inkom en met jou maaltyd hou, en jy moet hom, en hy het nog nooit iemand bedrieg nie. My Boeta, ek wil jou nie emosioneel opsweep nie. Dis nie die oplossing. Ek wil net vir jou sê, as jy vanavond by die deur uitstap, het jy klaar gekies. As jy ja gesê het, loof ek die Here. As jy neutraal geblei het, het jy nee gesê. As jy nee gesê het, sal jy nooit weer in jou lewe kan sê, jy het nie geweet hoe nie. Ek wil niemand vanavond hier in die blik druk nie. Inteendeel, ek gaan dit nou moeilik maak. Gaan dit nou moeilik maak, want die genade van Jesus is verniet, maar is nie goedkoop nie. Weeg vanavond wat jy hier gaan doen. En hier is het verniet. Maar môre daar buite, gaan jy jou kruis met opneem en omvolg. Want hulle op die nou paadjie is nie baie nie. En nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in my koninkryk kom nie. It takes a man to serve God. But it takes God to make a man. En ek wil vra, dat as jy nou wel erns maak met die Here, terwyl ons allemaal ons hoofde buig, terwyl hy van die orde net so bly sit, terwyl ons allemaal ons hoofde buig, en ons oë sluit, en jy begeer om hierdie gebedjie sagjies in jou hart saam te bid, en daag ek jou liefde vanavond uit, om dit te doen. Kom ons buig ons hoofd, dan sluit ons oë, en dan bid ons saam. Here Jesus, ek het U nodig. Ek het op die einde van die pad gekom, en ek weet ek is bankrot. Here Jesus, neem my voor de lewe. Neem myself, my trots, en kruisig dit saam met U. Begrawe hierdie ou natuur, en laat ek opstaan saam met U die dood, en ek leef nie meer, maar U leef in my. Kom, neem nou die beheer van my lewe, en maak van my die man, wat U wil hê ek moet wees, en word verheerlik, wanneer ek volgens my skepingsdoel begin leef vanavond. Terwyl ek U nou in die geloof dank,
dat ek nou 'n kind van God is, nie omdat ek so voel nie, maar omdat U so sê.